Nou geliefdes, so môre die hulp en die genade van die Here, wil ek graag praat oor die boek van Openbaring en net 'n oorsig en die opsomming daarvan. Maar in hierdie spesifieke les en die volgende twee lesse, kom ons sê nou maar, gaan ek nie oor die hele boek van Openbaring praat nie, maar net oor net die eerste 6 hoofstukke. Vooral eintlik net die eerste 5 hoofstukke, want die eerste 5 hoofstukke is met op ons van toepassing, as ek het so kan sê. En ek sal vir u wys, soos dat ons aangaan, wat ek daarmee bedoel, en mag dit vir u tot 'n groot seën wees. Nou, die boek van Openbaring, die Satan kry dit reg, en julle kan die langs aan my volg op die bord, ek hoop almal kan daar sien. As julle nie kan sien, kan ek om bietjie verder probeer skuif, en dan kan, maar kan almal daar sien. Nou, die Satan kry dit reg, om nog al die jare, deur al die jare heen, om twee boeke van die Bybel spesifiek ernstig en aanhou aanval. En dit is die eerste boek van die Bybel en die laaste boek van die Bybel. Genesis en Openbaring. Genesis is die eerste boek en Openbaring is die laaste boek van ons Bybel. Die eerste gedeelte van die, hoekom die Satan die boek van Genesis aanval is natuurlik, dit spreek van die skepping. En wat is natuurlik die ding waarmee die kinders gebrainwash word, as ons het so kan sê, vooral in Suid-Afrika ook, maar vooral oor see en reg oor die wereld, is die Darwinism. Is evolusie leer, dat jou oupa en ouma en hulle oupas en oumas en ons kom allemaal eindelijk van slijm af, wat stadig evolve het oor die jare heen, na ape toe, van ape af, na wie ook al toe, van daar af, na die mens toe. Dit praat ook van die val van die mens in sonde, en natuurlijk is daar ook daar een aanval van Satan, op natuurlijk die val van die mens in sonde. As ek op straat evangelisatie staan, en ek vraag vir mense, die vraag is, beskou jy jouself as een goeie mens, dan sal meeste mense vir my sê, ek wil sê, in teendeel, sal allemaal vir my sê, 99.9%, daar is een rede hoekom ek vir mense sal vraag, beskou jouself as een goeie mens, dit is een kursus wat ons aanbied, om mense te leer om te evangeliseer, dan sal meeste mense sê, hulle beskou hulle self as een baie goeie mens. Jy sien hoekom, want hulle weeg hulle self op teenoor een ander mens. Byvoorbeeld, ek is nie so bad, so sê my Adolf Hitler nie. Ek is nie so bad, Adolf Hitler was baie veel erger so, in vergelijking daarmee is ek een beter mens. Maar jy sien, en daarom dink hulle dat hulle, ach, en daar is een hele lesing daar oor wat ons kan ingaan, maar die Satan val dit aan natuurlijk, en dat dit spreek van die tuin van Eden, die boek van Genesis, en die vijand kry dit reg om mense te mislei, om te sê, nee, daar was nie eers so tuin van Eden gewees nie, en daar was nie hierdie oorspronkelike skepping gewees nie. En dit spreek natuurlijk ook van die vijand se toekoms. Dis hoekom hy so uit en uit dit aanval. Hy sê, die Here spreek daar in Genesis 3 vers 15, en nou spreek die Here en hy sê, ek sal vijandskap stel tussen jou en vrou, en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Nou geliefdes, van hierdie woorde wat die Here gespreek het af, dat there will be enmity between the two seeds, the seed of the woman and the seed of the serpent. Sien julle dit? Het die vijand dit reg gekry om 'n land, om die wêreld, of ek wil eintlik sê spesifiek, ek gaan nie vandag daaroor praat nie, maar wanneer ek daaroor praat oor die Nephilim en so aan, het die vijand dit reg gekry om vanaf hierso, want hierna sal jy sien byvoorbeeld in Genesis 6 die engele wat afgekom het en met vroue gemeenskap gehad het. Het julle dit al gelees in Genesis 6, toe die seuns van God sien dat die vroue vir hulle mooi is, het hulle afgekom en vir hulle elkeen vroue geneem soos wat hulle wou. En dan sê hy, daar was reuse in hierdie daar op die aarde. Die Hebreeuwse woord vir die woord reuse is die Hebreeuwse woord Nephilim. Dit beteken die earthborn. Hulle was natuurlijk reuse, maar hulle was die saad van gevalle engele gewees. En Satan het reg gekry vooral om die beloofde land
te minefield, vergewe my Engels, met die saad van die Rephaite, die Enakite, die Zizumite, en al hier die verskillende nasies, they had the seed of the serpent, en daar is die hele lesing daar oor, en ek is seker af van as julle ons bediening volg, het julle al gesien, waaroor ek daar oor praat, en dis ook om die Here vir Joshua gesê het, as julle die land inkom, moet julle alles vermorsel, julle moet allemaal doodmaak, moet niks spaar nie. Onthou julle dit, in Numeri, was het Numeri 13, stuur Joshua, gaan Moses, stuur hy die spioen in die land in, en hulle gaan die land in, en hulle verken die land, en toe hulle terugkom, toe sê hulle waarlik, hierdie land loop oor van melk en honing, en het is een goeie land, het is een land wat genuine, wat die Here aan ons gee, wat die Here beloof het, is een land wat oorloop van melk en honing, en hulle het een druiwetros saam teruggebring, onthou julle dit, wat hulle op een draagstok moes gedraad, wat jy al ooit soeits in die lewe gesien, jy sien, daar was tampering, manipulering met die DNA gewees, nie net die van plante en diere nie, maar ook van die mens, en dit is hoekom die Here vir Joshua gesê het, gaan en maak allemaal van kant, jonk en oud, dit is nie omdat God een brutale God is nie, dit is omdat hy die bloedlijn wat daar binnen was, was nie een suiwer bloedlijn nie, dit was een mengsel van die, en in teendeel nummer 13 sê dit vir jou, toe hulle terugkom die spioene, toe sê hulle vir Moses, ons is so springkane in hulle oor en in ons oor is ons ook so springkane, ons het die seers van die reuse gesien in die land, gaan lees nummer 13, en dit is hoekom hulle bang was, maar net twee het opgestaan en gesê, van die spioene wat ingegaan het, twee spioene het opgestaan ten die ander en gesê, nee man, ons weet die reuse is daar, ons weet dit is een groot battle wat voorlê, maar die Here is by magte om die land aan ons oor te gee, en natuurlijk het hulle, want hulle was al het gevrees vir die reuse, en later in Deuteronomium sal jy lees hoe hulle, hoe die volk, toe hulle die koning van Og sien van die Basan, het hulle gevlug vir hom, hoekom? Een koning, hulle vlug vir een koning, die koning van Og van die Basan, vlug hulle vir hom, hoekom? Want dit was een reus gewees, die hele volk is bang en vlug vir hom, en toe gaan hulle en hulle gaan verslaan hom weer, en so vir Goliat en sy broers, jy kan gelees in 2 Samuel, 1 Samuel, 2 Samuel, gaan lees bykie van die reuse, jy sien die vijand het recht gekry vanaf hierdie vers, dat daar, omdat hy hierdie uitspraak ontvang het oor hom, dat there will be enmity between your seed and the seed of the woman, het die vijand het recht gekry om rebellie, as ek het so kan sê, op te wek, om dan, ek weet nie om het in Afrikaans te sê nie, to lay minefields, as ek het so kan sê, van hier die gemengde sade, en ons sien vandag dit specifiek weer, Jesus sê ons, dit sal wees ons in die dag van Noach, en ek het 2 of 3 preke op my YouTube kanaal oor die dag van Noach, en hoe dit sal wees, en ons sien vandag precies die selfde ding, die petering met die DNA van die mens, en soveel so dat hulle vandag super soldiers maak, wat kan lewe net op gras, en julle hoef nie te glo nie, ek het al my bewysstukke dus op YouTube, haal ek die bewyse aan, is nie goed wat ek sê nie, ek haal die bewyse aan, ek het net nie vanmorgen dit hier nie, ek het dit hier, maar dit is die deel van my, maar hoe dat hulle soldate manipuleer om van gras te lewe, hoekom, want as jy soldaat in die veld instuur, wil jy nie altyd vir hom redpacks geer, ter homself doodra aan redpacks nie, maar dat hy sal van die gras kan eet en oorleef en ook blare en sovoorts, so hulle vat dit wat reeds in een beest is en in diere is en hulle manipuleer die DNA met die van sekere mense, selfs slange wat in die nacht kan sien, julle weet ons met infrarooi en sovoorts, so die spectrum is daar, dit is een spectrum wat die Here geskep het wat daar is, nie vir ons mens nie, maar dit is daar, stem julle saam, dat jy kry diere wat net gras en blare en groen goed vreet en die goed oorleef, nee, julle weet het, so die spectrum is daar, nou wat die mens doen is, hulle vat, hulle speel God, dan gaan hulle oor in die, wat hulle noem transhumanisme, en hulle, they adapt, hulle bring van dit oor, in die mensdom in,
en hulle maak supersoldate in China, Rusland, Amerika enzovoorts. Daar pas een van die grootste organisaties wat die mee betrokken is enzovoorts. En dan ook met nachtvisie van slangen. Hulle probeer van die DNA vat in, het, in die transhumanisme. Waarvoor Elon Musk, ons sal nog later by hom oor hom praat, waarvoor hy staan, om dit te incorporeer met die mens. Self, ach, baie dinge, soos ek het gewys op my een preek van my, die spider goats. Het julle al gehoor van die spider goats op my, een preek van my, waar hulle byvoorbeeld die Black Widow spider se DNA vat wat hy strand maak, dan meng hulle dit met melk van die van bokke, hulle incorporeer het met bokke, zodat hulle die melk kan gebruik om Kevlar te maak, en wil hulle die Kevlar nou natuurlijk, hulle is op die punt, om dit te incorporeer met die mense DNA, zodat hy van die spinnekop af, na die bok toe, van die bok af, bring hulle, dis klaar gemaakt, nou wil hulle net incorporeer na die mense DNA toe. En mense, as julle denk, hierdie goeders is far-fetched, moedig ek julle aan, doen julle eie studie. Inteendeel, ek vraag julle, moet my nie glo, oor een woord wat ek vandag hier sê nie, ek vraag julle dit mooi, moet nie een woord glo wat ek sê nie, gaan ondersoek of dit wat jy hoor vandag, die waarheid is of nie. Ek weet, het klink far-fetched, maar jy sien ons mense leef in soeke koninkie en ons dink dit, ons baseer ons hele sienswyse rondom dit. Jy sien, maar daar is daar die saadoorlog wat die Here aan, en dis ook om die vijand die boek van Genesis so aanval, hier gaan ek alweer op een rabbit trail, is ek nou die hele tyd bezig, ek moet eindelijk praat oor die boek van Openbaring, maar is interessant hierdie dinge, nee? En natuurlijk, omdat dit ook van toepassing is op die dae wat in ons leven en ook nog in die dae wat voorlee. Jesus het gesê, dit sal wees soos in die dae van Noag, en wat het gebeur in die dae van Noag? Die engele wat afgekom het en gesondig het, dit wat ek die hele tyd oor praat, en natuurlijk as jy gaan kyk na boeke wat gevind is, en ook Qumran, die boek van die reuse, ek het die boek, waar dit praat van, waar daar manipulering is met die plante en met diere. En vandag leef ons precies in diezelfde tyd, waar hulle die bees, die blue, ek dink is die Belgium something bees, ek het een prentjie van hom en alles, waar hom so groot maak, abnormaal spiere gee, so massive bees. Hoekom? Hulle manipuleer die beeste DNA om soveel as moontlik vleis uit te kry. Hoekom? Want die liefde van die geld is die wortel van alle ewel. Nie waar nie? En dieselfde met om mens organe te laat groei op rotte enzovoorts, en ek het ook die bewyse, dis alles op my YouTube kanaal, onder die preek, die Nephil, en soos in die dae van Noag, is al die bewyse daarop, en wat ek nie vanmorgen natuurlijk ingaan nie, maar ek noem het maar net vir julle, sodat julle kan weet, dit is die dae waarin ons lewe, en daar in die boek van reëse wat gekry is in Qumran, praat van die reëse wat die plante gemanipuleer het, as ook die diere, en vandag is dit precies die selfde. Dit is hoekom groot, en van julle kan nou dalk vir my kwaad wees, maar is okay, van, ek sê nie die boere self nie, maar die saad, ek weet nie wat mense hulle wil noem nie, die saadouwens, hulle sal patent op hulle saad sit. Nie waar nie? Hoekom? Waar kom hulle aan die patent? So wat het jy gedoen met die saad? Dat jy een patentnommer op die saad krijg. Jy sien as een manipulering met die DNA, om dan die selle om pestsiektes uit te skakel. Dis waar die hele GMO story vandaan kom, so hulle incorporeer, kom ons sê nou maar in Leymans terme, sê nou maar die teenstandmiddel teen byvoorbeeld een brandwurm, of teen een eetwurm, of een of ander wurm wat mielies doodmaak, en dan plant hulle om, maar jy sien sy DNA is gemanipuleer. Maak het sin? Dieselfde met appels, dieselfde met popos, dieselfde met pisangs, dieselfde met pere en druiwe en wat ook al. Mense speel met die DNA, soveel so dat jy vandag die Institute of Fraternity kry, jy kan hom nou Google as jy wou, so jy gaan kyk hoe jy selfs jou eie baba kan ontwerp. En ek het daar oor gepraat, kan jy dit glo? Jy kan ingaan as jy genoeg geld het, daar in Amerika so instituut, ek sal nou nie so plek vertrouw in Suid-Afrika nie, maar wel, en teendeel, ek sal het ook in Amerika vertrouw nie, maar nog minder in Suid-Afrika, jy weet nie wat so ding daar gaan, jy weet, maar
Maar dan kan jy gaan en sê, maar ek wil hê my baba moet blauw oog of groen oog of bruin oog of wat ook al hê. Hy moet sportatletisch gebouw word, hy moet groter wees, hy moet dan moet een male of een female, weet, een mannetje of een wijfje nie wees, en wat, sientje dochterkie, moet het wees, en dan manipuleer hulle, dan sê hulle, oké, okay, en ek sê nie seker hoe werk hulle nie, maar dan kry hulle nou al die saade by mekaar, dan manipuleer hulle dit, en dan kry jy jou, hulle noem het een designer baby. Kan jy dit hoor vertel? Die vraag wat ek Dion vraag is, en ek wil nie daar naartoe gaan nie, ek sit erom aan die vraag te dink is, ek sal nog verstaan, dis mens die, maar kom ons sê, jy incorporeer die oomlik, soos met die supersoldate waarmee DARPA bezig is, jy incorporeer diere se DNA binnenkant een mens, wanneer hou hy op mens wees? Verstaan jy? En dis iets wat ek nie eens aan wil dink of aan raak nie, want dis nie my plek daar nie. Maar Jesus sê, het sal wees soos in die dag van Noag, en geliefd as ons bly in hierdie dag, ons leef in hierdie dag. Stem julle saam? So natuurlik, toe die vijand hierdie woorde hoor, en daar sal vijandskap wees, there will be enmity between your seed and the seed of the woman, between you and the seed of the woman. It's the battle of the seeds. En toe weet die vijand, hy gaan hier die aarde mijnveld, met natuurlijk die Enakite, die Refaite, die Zezumite, die, en jy kan gaan aanhou lees oor al hierdie reuse, die geslagte, wat voort uitgespring het. En dan natuurlijk bring het ons by die, so met ander woorde, die boek van Genesis word, die hele weer het aangeval, verskrikkelijk. Vanaf een theologische oogpunt, maar ook vanaf atheïstische oogpunt. Dan natuurlijk, die boek van Openbaring is die tweede boek waar die Satan die meeste aanval, omdat het praat oor die wederkomst en die oorwinning van onze Heer Jesus Christus. Besef jy dat it is written down that Jesus is the conqueror. Hy is die leeu uit die stam van Juda, wat oorwin. Hoekom denk jy, hou die vijand om so besig, om soveel mense, vergewe my Engels, to enslave people, om mense te laat slawe maak van hom, en om hom te kry, is om soveel as moontlik mense weg te kry van die Here af, want hy besef dat sy, hy is a defeated foe, hy is a oorwinnende vijand, en hy gaan, hy verloor, en hy wil net soveel mense as moontlik saam met hom vat, natuurlijk, nee? Is julle hier met my? Natuurlijk spreek het ook, hoekom hy die boek van Openbaring so aanval is, omdat het praat van die val en die verwoesting van die Satan, vir altyd. Sien julle uit daarna om te weet, daar kom een dag en een tyd en een uur, wanneer ons glad nie meer sal huil, of sal seer hê. Jy weet, ek praat baie keer met mense, net gauw so vinnig, ek praat partij keer mense, ek onthou een keer te stoot hulle oom voor my met die rolstoel, dat ek nou bid vir genesing. En, maar in my hart, en het het al in die verlede gebid, dat ek dier die genade van die Here vir mense bid, en die Here genees mense enzovoorts, maar, daai dag sê ek vir die oom, ek wil vir hom een ding sê, want die oom is baie oud, en ek sê vir die oom een ding, want die oom is in die rolstoel vastgevang, en is wel moeilik, en hy is oud, en hy sê, daar, menselijk gesproke, is nie meer baie, en hy sê ek vir oom, kan ek vir hom een bemoedigende woord gee? Oom loop dalk nie nou nie, maar een van hierdie dae gaan oom hardloop op die strate van goud, en jubel en juig, geen meer pyn, geen meer seer, geen meer gebondenheid aan een rijstoel nie, en weet jy, die oom in trane uitgebars, en excuse, dit was vir hom genesing, dit was vir hom genesing, amen, om te weet dat ons dalk nie nou, ons het nie die antwoorde vir alles nou nie, maar my boete en my sissie wat vandag hier sit, ek het nie vir al die antwoorde vir alles nie, maar wat ek wel weet is, daar kom 'n dag, wanneer hierdie aardse lichaam verslind sal word, in 'n oogwink, in the twinkling of an eye, sal ons veranderd word, en aan hom gelyk wees, sê die woord van Here in 1 Johannes 2,
En hy, wat dit beteken in 'n verheerlikte lichaam, waar daarmee nie meer pyn en siekte en seer kry en swaar kry en trane ensovoort is en al die dinge is nie, waar daar ook in daar die nuwe stad nie meer nodig is vir 'n lig nie, want die leeu die stam van Juda, die leeu, die lam is die lamp en die lig van daar die nuwe stad waarin ons gaan leef. Is dit nie kosbaar nie? Prys die Here. En dan natuurlijk die laatste twee hoofstukke wat baie interessant is met die boek van Openbaring, is die laatste twee hoofstukke van Openbaring en die eerste twee hoofstukke, daar staan hoofstukke, ek het my vrou gisterand gevra om te kyk net na die tikfoute, want as ek gewoon ek tik, dan tik ek vinnig, en so hierdie is haskeld. Sy het dit nie reg, okay, maar die eerste twee hoofstukke van Genesis spreek van hoofstukke van Openbaring en die eerste twee hoofstukke van Genesis spreek van die perfekte skepping. Die eerste twee hoofstukke van Genesis en die laaste twee hoofstukke van Openbaring is in unison met each other. Hulle is in eenheid met mekaar. Is dit nie kosbaar nie? So geliefdes, en natuurlijk is daar baie mense die, nog een ding wat ek sien vandag, baie gebeur, is baie mense glo en leer, dat die boek van Openbaring het reeds plaasgevind. Julle sal het al hoe meer en meer kry, dat hulle sal sê, dat die boek van Openbaring het reeds plaasgevind. Ek wil vir jou sê, dit is nie waar nie, en ons gaan vanmorgen gauw daarna kyk. Nou, die boek van Openbaring bestaan uit 22 hoofstukke. Die woord Openbaring in die Grieks beteken eenvoudig apokalypsis. Dit beteken eenvoudig die onthulling of die openbaarmaking. Dit beteken om die aanwyling, die revelation, die aanwyling. Dit is wat die Griekse woord beteken. Die boek van Openbaring is die enigste boek in die Bybel wat 'n belofte van 'n seëning bevat, mits die kondisie nagekom word. Dis die enigste boek in die Bybel wat 'n belofte inhou vir die leser van die boek en die bestudeerder van hierdie boek. Die enigste boek in die Bybel. Hy sê salig, wat is salig in Engels? Blessed. Salig is hy wat die woorde van die profesie nummer 1 lees, en dit 2 hoor, en 3 dit bewaar. So sien jy dat daar is 'n spesiale seëning vir hulle wie die boek van Openbaring lees, leer, bestudeer en bewaar. Amen. Dit salig is hy wat die woorde van hierdie profesie lees en die wat het hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. Die boek van Openbaring is geskrywe in 'n tipe van 'n spesiale kodes, as ek het so kan sê in eenvoudige terme. Die boek van Openbaring is geskryf in, sê nou maar, in tipe van 'n kodes, maar die kodes is baie duidelik sigbaar reg deur die Ou Testament. Natuurlijk kan jy dit lees, en dis hoekom ek wil vir enig iemand aanmoedig wat die boek van Openbaring, wat onderneem om die boek van Openbaring te wil bestudeer, lees eers en leer eers die Ou Testament, veral die boek van Daniël. Ek het 'n lesing, 'n spesiale lesing wat ek aanbied, net oor die boek van Daniël. Die boek van Openbaring kan nie verstaan word as mense nie eers die Ou Testament goed verstaan nie, en soos reeds gesê, veral die boek van Daniël. Nou natuurlik, as ons kyk na hoofstuk 1, gaan ons net die eerste 5 hoofstukke opsom en dan is ons klaar met die, of die eerste 6 hoofstukke, dan maak ons klaar voordat ons inbeweeg in die profesie aktuele boodskap. Net so dat jy 'n fondasie kry van hoe om nou verder die boek van Openbaring te kan leer, lees en verstaan, maar ook 'n fondasie vir dit want ook op pad is wat ek nou met julle wil oor praat. Is dit reg so? Is julle nog hier met my? Nou, in Openbaring hoofstuk 1 is dit die openbaring van Jesus Christus en die bevel aan Johannes om aan die 7 gemeentes te skrywe. Nou, op hierdie tyd in Openbaring hoofstuk 1 sal jy lees dat Johannes in vers 9 is op die eiland van Patmos, die eiland Patmos, as gevolg van die getuienis van Jesus Christus, omdat hy aan die Here Jesus Christus behoort het en vasgehou het aan die Here Jesus. Besef jy dat al die disippels van die Here Jesus Christus, elke liewe laaste disippel van die Here Jesus Christus, behalwe
Johannes, wie hierdie boek geskryf het, wat ons van weet, maar al die ander disciples het een martelaars dood gesterf tot eer van die Here. Johannes was erg gemartel geweest. Hij was in kookolie verbrand geweest, maar die Here het hom levendig gehou. En dat hij natuurlijk, toen hij weggestuur naar die eiland Patmos, en daar het hy die openbaring ontvang. Maar Thomas, wat Didymus genoemd wordt, is in, ek denk, Indië doodgesteek, is in Indië doodgesteek met spiese. Jacobus is doodgemaak met klippe en dat hij afgegooi is van die tempeldak. Petrus is ondersteboven gekruisig. Paulus' kop is afgekap. Enzovoorts. Zelfs die disciples van Johannes, bijvoorbeeld Johannes se een disciple, wat was zijn naam nou weer? Kan mens dit nou oor vertel? Anyway, sy een disciple, weer een van die disciples van Johannes, wie hierdie boek geskryf het, het natuurlijk ook een martelaars dood gesterwe. En ons gaan vanmorgen net so bykie daar oor praat ook, oor die martelaars dood, wat soveel van Jesus' disciples gesterf het. En vandaag is het net bykie zwaar gaan met mense en vraag hulle, Here, hoekom? Maar niet te min is, Johannes is op die eiland van Patmos als gevolg van die getuienis van Jesus Christus. Johannes ontvang die openbaring en die bevel om aan die sewe gemeentes in Asië te skrywe. Nou, hier ontvang hy die bevel om sewe briewe te skryf. En hierdie sewe briewe was aan letterlijke sewe gemeentes in Asië wat vandag bekend is as Turkye te skrywe. Maar hierdie sewe gemeentes sal ons ook vind in elke kerk. En jy sal nou verstaan wat ek daarby bedoel. So daar was sewe gemeentes gewees, ja. Maar hierdie sewe gemeentes is ook van ons, is ook vir ons van net soveel toepassing. Die inhoud van hierdie skrywe van hierdie briewe. Maak het sin? Die drie ledige begrip van openbaring is natuurlijk openbaring 1 vers 1, die openbaring van Jesus Christus, wat God omgegee het om aan sy diensknegte te gee, wat, en ek wil julle moet oplet wat die gebeur, want mense wat sal sê, maar die boek van openbaring het reeds plaasgevind. En hierdie is die drie, as ek het so kan sê, die drie ledige begrip van om openbaring te verstaan, is natuurlijk die openbaring van Jesus Christus, wat God aan hom gegeet, om aan sy diensknegt te toon, wat gauw moet gebeur. Ok? So mense wat sê, dit het reeds gebeur. Dan sê in vers 19, skryf die dinge op wat jy gesien het, dit spreek van die verlede, wat is die hede, sowel as die wat gaan gebeur, dit spreek van toekomstig. So hierdie lering wat rondgaan, wat mense sê, die boek van openbaring het reeds plaasgevind. Ons noem hulle is die kingdom now theologist. Hulle sal sê, ons moet die koninkryk nou in besit neem, in die sin van die koninkryk, daar is nie dat die Jesus kom na hierdie aarde toe en sulke type dinge nie. En dis algemene leringe hierdie mense, dat nee, die boek van openbaring het reeds plaasgevind. Nee. Die boek van openbaring spreek van drie dinge, wat jy gesien het, wat is en wat gaan gebeur. Drie ledige dinge, wat was, wat gesien het, wat is en wat nog gaan gebeur. So het spreek van toekomstige dinge. Maak het sin? Die gedeelte van die boek van openbaring waar ons tans lewe, mense sal vra, is ons nou al by die vrou met die 12 sterre en die maanhoorn na voete, of is ons nou al by wat se ruiter is ons? Ons lewe tans, as jy ons wil plaas in die boek van openbaring, lewe ons tans in hoofstuk 2 en 3. Ons is nog nie by hoofstuk 4 nie. Ons is tans in hoofstuk 2 en 3. En ek gaan het vanmorgen kortliks aan julle gauw bewys en vir julle die feite neerlê. So mense sal sê, nee maar, ons trek nou al hier so in die middel van die verdrukking. Ok, maar nee, ons kan ek in ure van jou tyd opneem en met jou gesels daar oor. Maar vanaf hoofstuk 4 vorentoe is alles nog toekomstig.
Wanneer hoofdstuk 4 in vervulling gaan, begin gaan, is wanneer die tijd van die volheid van die heidene geëindig het. Nou, om dit te verstaan, zou ik wel gehad dat jullie moet blaai naar Openbaring hoofdstuk 4 toe. Als jullie kan, kom ons blaai gauw naar Openbaring hoofdstuk 4 toe. Openbaring 2 en Openbaring 3 spreek van natuurlijk die tijd van die gemeentes, die tijd van die kerk. Maar dan begin hy so in Openbaring hoofdstuk 4 en ek sal het nou aan verder bewys. Maar Openbaring hoofdstuk 4, dan sê, skryf Johannes hierdie woorde en hy sê, na hierdie dinge. Nou moet ek en jy stilstaan en onszelf die vraag gaan vra, waarvan praat hy? Na watse dinge? Mensen, die context is, hy het nou net oor die gemeentes gepraat, oor die kerke gepraat, oor die kerk gepraat. Hy sê, en na hierdie dinge het ek gesien, kyk een geopende deur in die hemel, en die eerste stem wat ek soos een basijn met my oor spreek het gesê, kom op hierheen. Kom op hierheen. En ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. Watse dinge, na watse dinge moet gebeur? Na, wat is die context? Die kerk. Hy het geheeltyd nog gepraat oor die kerk, in Openbaring 2 en in Openbaring 3. Praat hy geheeltyd oor die kerk, die tyd van die kerk. Hy praat van die gemeentes. En dan sê die ene wat hom geroep het, ek gaan jy toon wat na hierdie dinge gaan gebeur. En Paulus praat ook, en die Here Jesus praat oor hierdie gedeelte. Maar kom ons kyk na wat Paulus van praat. Weereens die stelling wat ek gemaakt het, is wanneer hoofdstuk 4 in vervulling begin gaan, is wanneer die tyd van die volheid van die heidene geëindig het. Romeine 11 vers 25 sê hierdie woorde. Paulus skryf van die gemeente en hy sê, want ek wil nie hê broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. Met andere woorde, dis 'n verborgenheid. Hy sê, ek wil nie dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie. Dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, dat die verharding teenoor Israel, ten dele teenoor Israel gekom het, tot dat die volheid van die heidene ingegaan het. Om het, kom ons lees net eers, of ek sal nou verduidelik, maar net weer eens, hy sê, want ek wil nie, broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het. Wat 'n verharding praat hy van? Israel wat die Messias verwerp. Tot dat. Nou, as ek, sê maar hierdie propie in my hand vasthou, en ek sê, ek gaan hom vasthou, totdat 2 sekondes verby is. 1, 2. Nou wat nou? Waar is hy? Dis verby. Dis tot dat. Tot dat. Daarna nie meer nie. Maak het sin. Ek beweeg na 'n punt toe. Is julle met my? Hy sê, so hierdie verharding het oor Israel gekom, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. En natuurlik was daar 'n groot vergadering in Israel, in Jerusalem gewees, in Handelinge 15. Gaan lees die hele boek van Handelinge, en vooral hoofstuk 15, om hierdie vergadering te kon hoor wat afgespeel het. En hoe dat die Heilige Gees en hulle besluit het, het hulle naderhand gesê om geen verdere las op die heidene te lê nie, wat tot bekering gekom het nie. Dan sal sekere mense nou weet, ek wil nie eers daar gaan nie, maar anyway, maar dan sê in Handelinge 15 vers 14, Simeon het vertel, hoe God in die begin uitgesien het om 'n volk uit die heidene. Nou, wie van julle, wie hier sit, is ware Jode, is genuine, volle bloed die Jood? Ok, niemand. Ek ook nie. Ek is dankie Tony. Lang klaas het iemand vir my gesê, jy is heiden.
Okay, gewoonlik sal ek vir mense sê julle heidene. Maar nou word ek so vroeg in die oggend al uitgeskel as 'n heiden. Maar nee, ek speel. So ja, jy kry die Jode Israeliete. En ek weet nou, ek is in die Vrystaat, so mense is nou geneig om nou vinnig met die Israelvisie die mekaar trak. Ja, maar daar is 'n verskil tussen Israel en die Jode. Ek het nie tyd om nou met jou te stry nie, maar ek sal vir jou uit die skrif uit bewys, jy praat nonsens. Okay, daar is nie 'n verskil nie. Nommer 1 is dat, dis Israelvisie lering daar, dis 'n trotse lering wat die Afrikaner ingeslyp het, wat sê, ons is die verborge uitverkore volk van God, dis kant die rivier van Kus. Hierdie is die beloofde land wat die Heer aan ons gegee het. Daar is genuine hierdie lering, julle weet dit. Weet julle dit nie? Kom bietjie meer uit die plase uit. Dan sal julle hoor. Dis volop en dan hou hierdie ouens wat die leiers is van hierdie vergaderings hou crusades en byeenkomste dan stroom die Afrikaners by die terduisende soen toe. Maar hulle is ook nie Afrikaners nie. Hulle is die boervolk. Nou ek was so 2 weke terug uitgehaal gewees oor hierdie onder, so ek wil nie nou weer, ek word gereeld uitgehaal, nee, gereeld word ek uitgehaal, ek gee nie om nie, maar hier kom die ding, as jy gaan kyk na, ons het die Afrikaner, ek weet nie wat dit met sy gedagtes nie mekaar gegaan nie, maar dat hy dink, hy is die uitverkore volk van God, jy weet, maar nie te min, jy kry 3 groeperinge van mense, as ek het so kan sê. Eerste een is Israeliet / Jood, jy is of dit, as jy nie dit is nie, word jy dadelijk geklassificeer van onder die woord, as 'n Griek of 'n heiden, soos ek nou net genoem was, nee? Maar, dan kry jy, as enige een van hierdie 2 tot bekering kom, is daar dus nie meer Jood of Griek nie, of Jood of Heide nie, maar 'n nuwe skepsel. So jy deur die 3 klassifiseringe, is jy is of 'n Jood, jy is 'n Israeliet, 'n Jood, jy is 'n Heiden, ek is natuurlik 'n Heiden, ek sê die Heiden uit, maar as ek tot bekering kom, ek of 'n Israeliet, 'n Jood tot bekering kom, dan is jy nie meer 'n Jood of 'n Griek nie, maar 'n nuwe skepsel in Christus Jesus, het ons een geword. Maak het sin, ons is deel van 'n liggaam. Maar om die, van hierdie liggaam, van die liggaam van Christus. Maar in Handelinge 15 lees ons natuurlik weer eens, hoe hy spreek en hy sê, Simeon het vertel hoe God in die begin uitgesien het, om 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem. Nou die Israelvisie sal hier stop en sê, ja maar die heidene is eintlik die Afrikaner. Okay? En ek sê dit maar net, want ek weet mense sal nou weer my wil WhatsApp en sê, Dion het verkeerd gepraat, want eintlik is praat hy van die heidene, ek het ons nou klaar verduidelik, heiden, ek gaan nou nie weer daardeur gaan nie, maar hy het gesê, 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem, en hiermee stem die woorde van die profete ooreen, soos geskrywe is. Nou, ek wil julle met mooi oplet wat hy sê, kom ons lees hom net weer. Simeon het vertel hoe God in die begin uitgesien het om 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem. En hiermee stem die woorde van die profete ooreen. Met ander woorde, in die Ou Testament is dit al geprofeteer gewees. Dat Israel verhard hulle, God gaan 'n tyd bring wanneer hy 'n volk uit die hulle wie hom nie soek nie. Jesaja praat daarvan. Hulle wie nie na hom gesoek het nie, sal hy aan hulle bekend maak. Die heidene, okay? Hiermee stem die profeet, die woorde van die profete ooreen, soos geskrywe is, daarna sal ek terugkom en die vervalle hut van Dawid weer oprig. Nou moet ek en jy stilstaan en die vraag vra. Ons het klaar vastgestel, wie is die heidene? Dit is ek en jy. As jy tot bekering kom, is jy nuwe skepsel, maar om op hierdie, net terwille van die konteks, dis ons, stem jy saam? Ja, 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem, en hiermee stem die woorde van die profeet ooreen, daarna, met ander woorde, nadat hy uit die heidene vir hom 'n volk aangeneem het.
Met andere woorden, nadat, kan ik het in leimans termen sê, nadat die kerkdispensatie tot de einde gekomen het. Want kijk weer wat sê Openbaring 4 vers 1. En na hier die dinge het ek gesien. Na watse dinge? Die context is die kerktijd. Maak het vir julle sin. Mensen, het lyk of ek julle verveel. Sorry. Maar daarna, dan sê hy, sal ek terugkom en die vervallen het van David weer oprig. Besef jy dat die boek van Openbaring, mensen wat denk dat die kerk bevind hulle self recht hier die boek van Openbaring, het, aan die ene kant denk ek, is eigenlijk baie hoogmoedig om zoiets te denk. Want it's God's time of dealing with Israel, his own people. Die doel van die groot verdrukking wat op pad is, is om Israël, wie wederstrewige volk is volgens Godse woord, om hulle teen die muur te druk, zodat hulle Messias kan erken. Zacharia praat daarvan. Je weet, die Holocaust wat voorbij is, het 1 uit 3 Joden gevat. Met Hitler. 1 uit 3 Joden is doodgemaak. Die komende, daar is nog een Holocaust op pad. Nog ene. En Zacharia praat daarvan. Hij zei 2 uit elke 3 zal hulle leven verloor. Die antichrist zal hulle verwoes. Soveel so dat hulle op een tijd vlug in die woestijn en waar God voor Israël een plek bereid het. Hy sê nie waar nie. Nou ons kan ons kan sien vanuit Jesaja 63 uit, dat het is Bosra, wat in Edom is, wat vandaag bekend is as Jordaan, die Jordaanstreek, Jordanië. En in, nabij Bosra, in die Jordaanstreek, in die land Jordanië, is daar een plek met die naam van Petra. En baie mense dink dis nou waar Petra gaan. Maak jy saak of hulle na Petra toe gaan of na Patra toe gaan nie. Hulle gaan in die woestijn deur God onderhou word. Maak het sin? Maar het is soveel so dat 2 uit 3 hulle levens gaan verloor. En selfs daar gaan God nog rebelle uitwis. En dan sal hulle terugkom. Na die verdrukking, na die 7 jaar van verdrukking, kom Israël terug naar die beloofde land. En hulle kom en hulle ween en hulle rouklaag. En lees die boek van Zacharia. Hulle rouklaag, hulle huil vir dae lank. En as hulle hom sien wie sy hande deurboor is. En hulle gaan hom vra, waar het u hier die merke gekry? En dan zal ik sê, in die huis van mijn vrienden, wat die Heere Jesus sê. Dan gaan hulle kyk, opkyk, na hom, sê hulle, na wie hulle deurboor het. En dis wat Paulus sê, dat die hele Israël zal gered word. Praat van die oorblijvendes. Maak het sin. So die doel van die groot verdrukking, het niks met die ekklesia te doen nie. Dit het niks met die kerk te doen nie. Dit te doen met God se deling met die vervallen het van David. Maak het nou sin? Hy sê, en daarna, nadat ek my volk uit die heidene aangeneem het vir my naam, daarna sal ek terugkom en die vervallen het van David weer oprig. En wat daarvan verwoes is, sal ek weer oprig. En ons dan kan jy nog gaan lees in die boek van Openbaring. Maak het sin? Nou mense sal nou sê, en ek wil amper, ek dink dis my laaste, okay, hier gaan ons nou hoofstuk 2 en 3 toe, so ons gaan nou een breek vat, maar voordat ek gaan nou afsluit met die woorde. Mense sal sê, maar die kerk gaan deur die verdrukking gaan, en geliefdes, as jy dit sê, dan is dit reg so, jy bly my broer in die Here. Ek is lief vir jou, as ons saamstem Jesus Christus, is ons persoonlijke saligmaker, redder en verlosser. Jy bly my broer, ek verskil met jou, maar, it's not supposed to be a dividing issue. Ek glo maar net, jy verstaan nie baie, ek dink, as jy dit as prus sê, is dit een hoogmoedige punt wat jy maak, om te sê dat die kerk moet deur die hele verdrukking gaan. Ek verstaan nog as mense sal sê net die helfte van die verdrukking. Dit kan ek nog half verstaan, want die antichristse volle klere kom tevoorskyn in die middel van die verdrukking. En ons gaan nie nou daarover praat nie, maar as jy sê nee, maar die kerk gaan die hele verdrukking moet gaan. Dis 'n hoogmoedige stelling om te maak, want jy is nie Israël nie.
And dit is juist Godse dealing. It's God's time of dealing with Israel to drive them to the wall to acknowledge their Savior. Jy is mos gered as jy nie as jy gered is. So, en daar is vir jou a blessed hope, a geseënde hoop weggelê, waaroor ons nou gaan praat as ons kom by Openbaring hoofstuk 4. Mense sal sê, hulle verwag 'n baie groot herlewing voor die wederkomst van ons Here Jesus. Ek vertrou die Here daarvoor, as dit so is, maar as dit nie so is nie, ek wil vir jou sê, ek wil eerder vir jou sê, ek dink die dinge gaan beter word nie, ek dink dinge gaan baie erger word, ek sien wel 'n baie groot herlewing, maar geloof vir my, dit is juist hulle wie Jesus vermy het, en om, of eerder verwerp het, sal ek sê, verwerp het, wat in die verdrukking ingaan, wat dan tot bekering kom. Soveel so dat Johannes sê, ek het gesien uit menigte volke, tale, nasies, oralste, allemaal wie martelare is, in Openbaring 7 kan jy daarvan lees, daar sien ons 'n groot herlewing in die middel van die verdrukking wat gaan plaasvind. Maar nou, ons gaan 'n groot wegval sien, 'n groot afvalligheid sien. En nie 'n groter herlewing. Ek hoop so en ek vertrou so vir herlewing, maar as ek na die woord kyk, sien ek dat in hierdie tyd sal dit 'n groot afval wees wat plaasvind. Amen. Nou natuurlik, tussen Openbaring 2 en 3 is die 7 briewe aan die 7 gemeentes in Asië. Net voor ons met hoofstuk 2 en 3 begin, wil ek julle moet die struktuur verstaan van elke brief en wat het min of meer bevat. En dit bevat die volgende inhoud. En met ander woorde, dis hoe die briewe uitgelê is. 7 briewe aan 7 gemeentes. En ons moet kyk aan die eerste plek aan wie die brief geskrywe was, natuurlik. En die tweede plek, of kom ek sê dit, die eerste plek is, ons moet kyk aan wie die briewe geskrywe was. En hier kom die plekke aan wie hulle geskrywe was, die 7 gemeentes. Hier is hulle name. Efese, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicense. Dit is die 7 gemeentes wat daar 7 briewe aangeskryf moes geword het. En as julle my weer nooi in die toekoms om te kom, ek het 'n hele 2 ure wat ek graag net wil praat oor die kerk van Thyatira. En julle sal geskok wees om te sien hoe dit van toepassing is vandag nog, en hoe dit te doen het met Openbaring 17 ensovoorts. Dan natuurlik die titel of titels wat vir Jesus gegee word, soos byvoorbeeld daar sal aan die brief geskryf word, dit sê die blink en môre ster, of dit sê die een wie dood is maar nou lewe, of so daar's titels aan Jesus gegee, julle sal dit sien. Dan natuurlik in elke brief is daar aanbevelings of goeie nuus wat aan elke gemeente gegee word. So toe die Here vir hulle die vir die briewe gestuur is, was daar aanbevelings en goeie nuus gewees. Ek weet die werke wat julle doen, dat julle die armes en dat julle dit en dat julle my woord bewaar het. Daar's goeie nuus. En daar's aanbevelings in die brief, verduur voort en so voorts. En dan natuurlik is daar op van hierdie briewe, of meeste van hierdie briewe, het die Here Jesus ook kritiek wat hy lewer, of slegte nuus aan daai gemeente. En dan is daar 'n bestrawing of vermaning wat daarmee gepaard gaan, 'n bestrawing wat die Here Jesus aan die gemeente gee, en 'n vermaning. En dan is daar ook hierdie skrywe wat saam met elke brief gaan, aan elkeen wie 'n oor het, sê die woord, elkeen wie 'n oor het, of sê elke inhoud van die brief, sê hierdie woorde, elkeen wie 'n oor het. So met ander woorde geliefdes, hierdie was 7 letterlike gemeentes. Ja, maar dit, en dit was vir 7, en hierdie 7 briewe was vir daai 7 briewe, vir daai 7 gemeentes geskryf gewees. Maar daai 7 briewe is net so van toepassing op my en op jou vandag. Want hy sê aan elkeen wie 'n oor het. Wie van julle wat vandag hier sit het 'n oor? Ok. So elke brief bevat hierdie woorde, soos byvoorbeeld in Openbaring 3 vers 6. Wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê.
Alhoewel daar die brief vir daardie specifieke gemeente was, is dit ook op elke gemeente van toepassing. So kan jy hoor, hy praat van dis een gees, hy sê, laat elkeen weer oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeentes sê. So ja, die eerste brief was aan Efese gewees, en het was vir Efese gewees, maar ook is, spreek die gees van die Here met die ander gemeentes ook. Maak het sin? En dan natuurlijk is daar een belofte, so die, hier is nou die uitleg van hoe brief, die briewe geskryf is, die 7 briewe. So dan is daar aan die einde sal daar een belofte wees aan hulle wie oorwin. Nou 2 briewe van die 7 briewe bevat geen goeie nuus nie. Daar is niks goeds wat die Here Jesus oor hulle te sê het nie. 2 van hierdie gemeentes. En 2 briewe bevat geen kritiek nie. Daar is geen bestraffing of vermaning aan hulle nie. Dink bietjie vir oomblik daaraan. Aan 2 van hierdie gemeentes het die Here Jesus niks goeds oor te sê nie. Niks goeds nie. En dan is daar weer ander 2 waar daar geen kritiek is nie. En geen bestraffing of vermaning is nie. Nou hierdie is 'n kaart wat ek gekry het van Turkye. Wie van julle was al in Turkye gewees? Wie is? Nog niemand? Maar o, jy was al in Turkye, maar jy kan letterlike trip gaan doen, as ek het so kan sê, in Turkye, waar jy na die 7 gemeentes toe gaan, en dit is waar hulle gelee is in Turkye vandag, is min of meer in daai area, so Pergamus, Smyrna, Efese, Laodicense, Philadelphia, Sardes en Thyatira, so lee hulle en die 7 briewe wat aan hierdie 7 gemeentes geskryf was. So dan die eerste 4 briewe. Kom ons bespreek die eerste 4 briewe aan die eerste 4 gemeentes. In Openbaring 2 vanaf vers 1 tot 7 lees ons van die eerste gemeente en die brief wat aan hulle geskryf was, namelijk Efese. Nou die betekenis van die naam Efese beteken begeerlik. Dit is wat die naam beteken, Efese, Ephesians, beteken begeerlik. Die historische verteenwoordiging vir hierdie gemeente en die plek waar hy geleë is, is Efese verteenwoordig die vroeë kerk. So, julle gaan nou sien, dat hierdie 7 briewe en hierdie 7 gemeentes, elkeen verteenwoordig een tydperk, een historische, elke kerk het 'n historiese verteenwoordiging. Elke kerk verteenwoordig 'n gedeelte van die geskiedenis van die kerk tot en met vandag. Maak dit sin wat ek probeer sê? Soos Efese spreek van die vroeë kerk, direk die kerk wat gevolg het na die Here Jesus Christus, na die geboorte van die kerk ensovoorts. Dit is hoe dit verteenwoordig die vroeë kerk. Alhoewel het van ons op toepassing is, is dit natuurlijk in Openbaring 2 hoofstuk 1 tot 7 verteenwoordig dit histories die vroeë kerk. Dan die tweede kerk is Smyrna. En daarvan kan jy lees in Openbaring 2 vers 8 tot 11, Smyrna. En Smyrna beteken mirre. En mirre, geliefdes, was gebruik gewees tydens begrafnisse. En histories verteenwoordig Smyrna, die vervolgde kerk. Onthou, ek het vroeër gesê dat dat elke disipel van die Here Jesus Christus het 'n martelaars dood gesterwe. Onthou julle dit? Elke disipel van die Here Jesus het 'n martelaars dood gesterf. Weet jy hoe is die vervolgde kerk? Hoe erg was hulle vervolg gewees en geonderdruk gewees? Dink bietjie vir jouself. Ek en jy sit hier in vryheid vandag. En ons kan die Here aanbid en ons kan die Here loof en prys soos wat ons wil en ons kan die woord bespreek. Maar die vroeë kerk, as jy bevind was as 'n Christen, as 'n volger van Jesus, was jy in oppositie teen die staat gewees, en was jy dadelijk doodgemaak gewees, en het was natuurlijk vir die keisers baie van gewees,
om die vroeë kerk so te vervolg, op so mate, uitermatig te vervolg, en hulle bijvoorbeeld vir die leeu's te voer, dan sal hulle jou en jou hele gesin vat. Wie van julle het klein kinderkies en het kinderkies, dan sal hulle jou, jou man en jou kinders vat. En as jy nie Jesus renounce of Jesus opgee nie, dan sal jy, dan sal hulle jou hele gesin vat en dan sal hulle jou in die games instuur. Wat is die ander woord vir die Colosseum? In die Colosseums instuur. En dan word daar tiere en leeuws losgemaak. En dan sit daar een skare van terduisende mense en kyk hoe word jy opgevreet en hoe dat, en dan moet jy dit staan en verdier en kyk hoe jou baba uit jou hand uitgegryp word en uit mekaar uitgeskeer word deur wilde diere en ensovoorts. Hulle was brutaal vermoor gewees, die vroeë kerk, brutaal vernietig gewees, maar hulle het geweet dat hulle het net hierdie tydelike tentwoning, wat as hy afgebreek word, is hulle in hulle ewige tentwoning. Om van die lichaam afwezig te wees, is om by die Here aanwezig te wees. Vir hulle het hulle, soos Paulus gesê, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Jy sien, dit was vir hulle een voorreg om te gesterf het, vir die Here Jesus Christus. En selfs vandag nog sien ons baie erg vervolging wat die kerk tref, veral in Noord-Korea, Iran en sovoorts. Nou Jesus het niks slegs oor hierdie gemeente van Smyrna te sê gehad nie. En weer eens hierdie verteenwoordig die vervolgde kerk van ouds. Die derde gemeente waaraan daar 'n brief gerig word is Pergamus. En daarvan kan jy gaan lees in Openbaring 2 vanaf vers 12 tot 17. En Pergamus, die betekenis van die naam Pergamus beteken hoogte of verhewe. Histories verteenwoordig Pergamus die kerk wat met die wêreld getrou het. Jy sien, die Satan, wat hy nie kon reg gekry het, of hy probeer om die kerk te vernietig, die ekklesia te vernietig deur vervolging. En toe hy sien hy kry dit nie reg nie, toe trou hy die wêreld, die kerk met die wêreld. Maak het sin? En dit is waar ons dan, as julle my sou weer nooi, sal ek om praat oor die gemeente van Thyatira en die ontstaan van die Babyloniese kerk, bekend as die Romeinse kerk, wat in Openbaring vir ons opgeskryf word, maar Thyatira, en dit is skokkend, wanneer ek die geskiedenis voor julle uitlê, die geskiedenis, dit is skokkend om die minste daarvan te sê, en julle monde sal oophang, maar natuurlik het hierdie, wat hy nie kon regkry, die Satan deur die kerk te wil vernietig, deur vervolging nie, het hy regkry deur om die kerk te trou met die wêreld. En tot vandag toe nog is dit so, nê? Baie van die kerke is getroud met die wêreld. Baie kerke is getroud met die wêreld. En wat het Christus met Bileam te doen? Wat het Christus met duisternis te doen? Wat gaan nou weer in Parys aan? Is dit reën? O, wind. Ek weet nie, as ek jy elke keer in die Vrystaat kom, is daar iets niets. Beeste wat die groen roborens eet, en wind wat klink soos reën, en ek wil het huis toe gaan. Nee, ek speel. Maar so Pergamus verteenwoordig die kerk wat die wêreld getrou het. Dan die volgende gemeente is Thyatira. Openbaring 2 vers 18 tot 19. Onthou, ons maak nou net 'n opsomming, ons gaan nie in detail in elkeen nie, is dit reg so? Thyatira is die volgende gemeente en die betekenis van die naam Thyatira is dogter of voortdurende offering en het te doen met Jezebel. Jesus praat ook met van Jezebel. Wie van julle het al gehoor van Jezebel? Jezebel is 'n baie algemene gees waarmee mense te doen kry. Vooral wat manne van God probeer teiken en teister ensovoorts. Maar Thyatira beteken dogter of voortdurende offer.
En dit het te doen met Isabel. Jesus praat ook van Isabel. Ek het een ding teen julle, dat julle die vrou Isabel, wat haarself 'n profetes noem, toelaat om te leer. En sy was toe geen profetes nie, maar 'n proper pes. En tot vandag toe is daar seker 'n proper peste. Hulle moet eerder net stil bly. Histories verteenwoordiging, teatiere verteenwoordig die middeleeuwse kerk, die Romeinse kerk. Babylon en die Romeinse kerk. Geliefdes, hierby wil ek graag net vir 'n oomblik stilstaan met julle net gaan gepraat. Jy sien, en ek wil julle graag net vinnig aanmoedig om en net na my uit te luister. Wanneer ek tyd het, soos ek sê, en ek kry 'n geleentheid om weer te mag hier bedien of waar ook al, dan sal ek graag oor die Babyloniese kerk wil praat, of die, ja, kom ons sê maar die Romeinse kerk, die Babyloniese systeem wat die kerk ingeslyp het. Besef jy dat soveel van ons sogenaamde kerkoorleweringe en tradisies kom uit die Romeinse kerk uit? En uit die Romeinse kerk uit, dit het oorgespoel, hoe Satan het al die jare reg gekry het, is dit was eerste, natuurlijk die eerste empire, wat is het in Afrikaans, die eerste ryk was Egypte, en Egyptiese, natuurlijk het jy in Egypte al die drie eenheid gehad, natuurlijk wat 'n copycat van die ware is, Isis, Osiris en Horus. En natuurlik in daai drie eenheid, nou sal mense byvoorbeeld die Jesus only, mense net wat glo, daar is nie 'n drie enige God nie, maar net een, sal goeders aanstuur en sê, die drie eenheid kom uit afgodsdienst uit, kom uit, uit die geheimenisse uit. Dan sal ek sê, nee, hulle copycat die waarheid. Onthou, die Satan is nie, hy kan nie skep nie, hy het nie skepingskrag nie, hy kopie net die waarheid. Wie van julle het al 'n vervalste 19 rand noot gesien? Ja, vervalste 19 rand noot. Nog niemand? Hoekom? Want daar is nie 'n ware ene nie. Maak het sin? Daar is nie 'n ware ene nie. Satan kopie net die waarheid. Maak het sin. En in Egypte het jy Isis, wie die vrou was, Osiris, die man, en Horus, die reincarnation of the sun, die songod wat, en ek as julle, ek kan nou lang daaroor praat, en dan natuurlijk, daarna was het Assyrië, en ek en jy ken hulle nou weer as Nimrod, Semiramis, en Tammuz, en die Bybel praat ook van Tammuz, en dan van daarof kan jy oorgaan in Babylon in, en in Babylon sal jy hulle sien as Astarte, Baal, en daar is 'n paar name vir die seun natuurlijk, maar dit is alles, dit in Babylon, en van Babylon af het het oorgespoel, natuurlijk die ryk, so dit kom van Egypte af, dit het oorgespoel in Assyrië in, van Assyrië af na Babylon toe, van Babylon af oorgespoel na Medo-Perse toe, van die Meders en Perse na die Grieke toe, en onder die Grieke, dit het, weet jy hoeveel van ons, na ons name, wat ons byvoorbeeld, kyk soos ons planete se name, Jupiter, Mars, Venus, net daai drie is die drie eenheid nou weer van Rome. Maar dit kom uit, en dit was in Grieks gewees, en in Grieks het oorgespoel in Rome in, en Rome in is het oor in die kerke wereld in van vandag. So die priesterskap het geskuif, en al hierdie, en natuurlijk wat ek wil eindelijk sê, is ek val myself nou in die rede die hele tyd, wat ek wil probeer sê is dat, daai, soos daai name wat ek nou gegee het, Jupiter, Venus en Mars, dis afgodsname daai, saam met nog baie ander name wat ons vandag sien, Thor en al die goeters, dit was alles, ek kom nou weer, dit was name van die Nephilims gewees, wat van interessantheid is, baie van ons kalendername en van ons planete en ons, wat ook al, is Nephilim name, en is sogenaamde afgode, Jupiter, Venus en Mars, Ishtar en Baal en sovoorts en Cupid, die drie eenheid daar, so is dit reg deur, en hierdie priesterskap, wat gebeur het is, as een ander ryk oorwin het, dit het vooral van Babylon af het gebeur, het hulle die priesterskap net oorgevat,
hulle die ryk oorwin, toe Medes en Perse inkom daar, koning Kores natuurlijk toe hy inkom, en hy oorwin, het die, was die priesterskap net oorgedra gewees na die Medes en Perse toe. Met Alexander die Grote was die priesterskap wat van Babylon afgekom het, oor na die Medes en Perse toe, oor na die Grieke toe gewees. En toe die Romeine oorvat, toe vat hulle net weer die priesterskap weer oor. So die priesterskap het die heeltyd geskuif van Babylon af, en het het opgeëindig in Rome, en van Rome af, raai was die priesterskap heen, in die kerk in. In die kerk in. Die priesterskap het net aangehou skuif. Dit was die Thyatira, die gemeente van Thyatira, die Romeinse kerk, Babyloniese kerk, en in die Romeinse kerk, wat bekend is as die katholieke kerk, het natuurlijk protestante uitgekom. Die protestante wat geprotesteer het, maar baie van die tradities al het geprotesteer, ja, awesome, maar baie van die tradities en oorleweringe enzovoorts, het nog steeds soos een golf wat breek teen een see swembad, kom die water nog steeds in die see swembad in. So het hierdie golf van Babylon en van die Romeinse kerk gebreek in die protestantse kerk in, en sit ons vandag nog met baie van die tradities. Soos bijvoorbeeld, ek vat uit net een voorbeeld, een simpel voorbeeld, die kinderbesprinkeling. Waar kom dit vandaan? Jy kry mense wat hulle kop op een blok sal sit, wat strijd kom in die woord uit. En bijvoorbeeld, dat is baie, baie, baie ding, die voorstelling en aanneming. Die as op die voorkop wat hulle vandag doen, die lent wat hulle doen met voorkop op die as, en al die goeders, waar kom hierdie goeders vandaan? Selfs baie van die sogenaamde feeste, wat vandag bekend is as christelike feeste, soos bijvoorbeeld, en ek wil nou nie heilige koeie slag nie, maar eindelijk wil ek, is dit die feest van, soos bijvoorbeeld Kersfeest, Valentijnsdag, Paasfeest, eindelijk Easter, nie Paasfeest, nie Easter, en dan natuurlijk Halloween, Halloween is glad, maar al hierdie sogenaamde, waar kom dit vandaan? Het kom uit die Romeinse kerk uit. En het het niks met Christus te doen nie. Maak het sin? Die kerk is vol en vrot van Babylon, die Babyloniese priesterskap. Maak het sin? En baie van die leringe het uitgekom en oorgespoel, en wat ons vandag nog, selfs in Pinkster charismatiese kerke, nog steeds vasthou. En maar het is Babylonies, het is Babylonies van aard. En die Here wakker jou aan, as jy regtig na die Here soek, sal die Here jou aanwakker, en die Here sal jou attent maak op baie dinge, en dan, and you must rid yourself of evil, met ander woorde, jy moet ontsla raak van, jy moet uit Babylon uitkom, en daarby sê ek, moenie kerk toe gaan nie, luister mooi, ek sê, moenie deel wees van die Babyloniese systeem nie. Maak het sin? Ek denk hier wil ek nog een verdere mes in die koeie se keel druk en omsny, kan ek maar. Soos by voorbeeld, mense wat as ek die meeste van die kere, as ek met mense praat, en ek vraag vir hulle, waartoe gaan julle as julle dood gaan, sal mense vir my sê, ek gaan hemel toe. En as ek jou by voorbeeld die vraag moet vraag, waartoe gaan jy, as jy nou moet dood gaan, waartoe gaan jy? Jou vraag is, jou antwoord is seker hemel toe. Dan vraag ek vir jou op grond, waarvan sê vir my, jy gaan hemel toe? Dan sal mense my gewoonlik antwoord, ek glo in God, of bijvoorbeeld, kom ons vat nou maar daar aan, die Calvinistische gereformeerde leer, ek is uitgekies, of ek is voorgestel of aangeneem, ek is besprinkel, maar selfs, vergeet dit, ga naar die Pinkster charismatische gedeelte toe. Ek het groot geworden onder die kerkbanke, dat ek is, jy weet, ek praise and worship, en ek lees Bybel, en ek bid, en mense sal selfs my sê, ek glo in God, dan is my antwoord altyd, dis baie nice. Sekere van die goed wat jy nou gesê het, maar hoor mooi wat doen jy, jy baseer jou redding op die geestelike werke. Jy baseer jou redding op die geestelike werke. As dit jou antwoord nou in jou eie gedagtes was, ek glo in God, of ek glo daar is die Here,
Weet je wat, Jakobus 2 vanaf vers 17, 19, je kan gaan lezen vers 19, sê, die duivel God is een, jy doen goed, die duivels glo ook God is een, en hulle sidder, die duivels glo ook in God, demone het dan juist uit, dit was demone wat uitgeroep het, seun van God, hulle het om erken, terwijl die volk om nie erken het nie, so is nie genoeg om net om te erken nie, jy sien, nou moet iets anders te plaas vind in jou leven, om hemel toe te gaan, jy moet weer geboren word. You must be born out of God. You must be, jy moet uit God geboren word. In Johannes 3. Johannes 1 vers 12. En elkeen wie om aangeneem het, vir hulle het hy die mag gegee om van kinders van God te word. En vers 13 sê, wat nie uit die wil van die mens geboren is, maar uit die wil van die Vader. Jy moet uit God geboren wees. Jy moet uit, met andere woorden, jy moet Jesus Christus aanneem. As jy nog nooit Jesus Christus werkelijk aangeneem, as jy persoonlijke saligmaker, redder en verlosser nie, het jy probleem. Dis hoekom ek nou begin het, toe ek gesê het met die wat vandag aangaan in die kerkewereld, die naalstringe wat hulle moet knip, en allerhande goeders hulle moet doen. Nee, geliefdes, as jy weergebore is, en jy besef wat die heilige, onveranderbare woord van God sê, jy besef wat sê die woord van die Here, dan sal jy weet dat Godse woord sê dat jy is uit God gebore. Jou stam is Christus Jesus. Jy is in Christus geplant. Ek is nie, my ma is hier vandag. Maar ja, sy is my ma wat aan my geboorte geskenk het, en ek is baie dankbaar voor, ek sal nooit die dag in my leven vergeet nie. Maar, dit was, maar, ek sal nooit vergeet, as ek reg was, was dit die 30ste Oktober. Ek onthou nog, dat sê, dit was die 30ste Oktober. 8 uur die aand, onthou ek, toe kom ek uit, toe klap die dokter my ma, maar nie te min, en toe, nee ek speel, maar ek is uit my ma uitgebore, net is so, my Jesus sê, jy moet weergebore word, beteken, you must be born out of spirit, jy moet uit God gebore wees, lees jou Bybel, dis hoekom, ja, ek is uit my ma uitgebore, wat een wonderlijke dag was dit nie, vir wie ook al gewees nie, maar, dit was, toe ek die dag, die 22 november van 2004, saterdagochtend 11 uur, my hart en lewe vir Jesus Christus gegeet, daai dag is ek weergebore, is ek uit God gebore, toe word my verlede afgesny, en 2 Korintiërs 5, 17 sê, almal wie in Christus is, is een lewe skepsel, die oude dinge het voorbij gegaan, kyk, alles het niet geword, toe is dit nie meer papa en mama se bloedlijn, wat my bloedlijn is nie meer daar nie, ek is onder die bloed van Jesus, ek is uit God gebore, my geslagregister begin uit Christus Jesus uit, ek is uit Jesus, verstaan julle dit? Hoekom kyk julle dan na my soos 'n bees na nuwe plaas ek kyk? Hoor julle wat ek sê? Maak het sin? So nou wil mense terug gaan na my moederskoot toe, hey, Wena, ek is hier, nie daar nie, my ma en my pa is daar, en as hulle gered is, is hulle ook hier, maar nie in my, ek is uit God uitgebore, daar is niemand tussen, ek is uit Jesus uit, verstaan julle dit? Maak het sin, maar nou wil hulle daar gaan karren, die ons gaan jou terugvat na jou moederskoot toe, nee, ek onthou het ook al uitkom, alles was sharp, verstaan jy? Nee, maar jy het verwerping gehad. Ek het nie. My pa moes een skerre bring in die ding wat die moes afgesny het. Ek onthou nog, ek het hom gehelp. En daar was nie verwerping nie, geloof my. Oké, maar dan moet jy terugvat na jou kinder daartoe. Nee, ek wil niks daarmee te doen nie. Oké, ek sê dit nou eindelijk tong in die kies, al hierdie goeders. Net om vir jou te sê, is eindelijk belaglik. Ek is uit God gebore, lees jou Bybel, 1 Johannes 3 vers 9, vers 10, gaan lees die 1 Johannes, gaan lees die hele, gaan lees die Bybel,
Maak het sin. Maar mensen zal sê, neem ons, of na om terug te komen, dan sal mense sê, nee, ek gaan hemel toe as gevolg van my affiliatie met my kerk, want ek is in so en so'se kerk. Alles Romeinse bewoording en goeders wat oorgespoel het in die protestante kerk. My boetie en sussie, luister vir my, as jy nog nooit vir Jesus Christus werkelijk aanvaar het, as jou persoonlijke saligmaker, redder en verlosser, dan wil ek vir jou sê, moet nie dat hierdie dag voorbij gaan, dat jy nie recht maak met die Here vandag nie. Jy kan vandag, kan jy doodgaan. Kom ons wees eerlijk, wanneer gaan jy doodgaan? Jy weet nie, so jy moet erken, jy kan dan nou doodgaan. Jy kan dan nou doodgaan, nie waar nie. So, dan is jy die ewigheid in, en is of die hemel of die hel, daar is jy tussenin nie, en jy is nie sag as jy hel toe gaan nie, soos wat op jou begrafenisbriefie sal staan nie. Hy is in vrede, wie sê so? Was jy weer gebore? Amen? Maak het sin, en daarom, as jy nie kan sê dat jy het werkelijk jou hart en lewe al vir Jesus gegee nie, kom vandag tot inkeer. Kom vandag, laat ons die saak uitmaak, sê die Here, in Jesaja 1. Amen. Die grootste wonderwerk is wanneer siele tot bekering kom. En daarmee wil ek hierdie gedeelte afsluit van hierdie lesing, voordat ons breek, want ek weet as ek nou aangaan met hoofdstuk 3, gaan ons oor die etenstijd gaan. Maar ek wil jou vandag vraag, en ek wil jou challenge met hierdie vraag. Ek het 'n tweeledige ding wat ek wil sê. Nommer 1 is, hoe lyk jou saak vandag met die Here? En as jy vandag erken, jy is nie reg met die Here nie, wil ek graag saam met jou nou bid, dat jy kan reg maak met die Here. Nommer 2, as jy in een systeem vastgevang is, wat jy wonder, waar kom hierdie dinge vandaan, wat hulle doen in jou christelike systeem, skrik wakker, doen onderzoek en kyk waar dit vandaan kom. Doen onderzoek en kyk waar dit vandaan kom. Want die Here kom terug volgens Efesiërs 5 vers 6, 27 en 28, kom hy terug vir 'n bruid wat sonder vlek en sonder rimpel is. Ek gaan vra dat ons allemaal ons oë sal sluit. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons mag gee om vandag by mekaar te mag wees en te weet en te erken dat Jesus Christus lewe. U wie is, was gewees en sal tot in alle ewigheid wees, Here. Dankie dat daar niemand soos U is nie. U wie die pracht van heiligheid is, die skoonheid tienduisende, die lelie van die dale. Here, U het ons dier gekoop met die kostbare bloed. En ek wil bid dat allemaal wie vandag onder die geklank van my stem sit, werkelijk, genuine sal in hulle eie hart en lewens inkyk, om te kyk of is hulle regtig met die Here. En daarvoor bid en vra ek in Jesus naam, en terwyl elke hoof gebuig is, en elke oog gesluit is, ek gaan vra, niemand moet rondkyk nie asseblief. As jy vandag tot sterwe moet kom, waarin gaan jy? Of as die wegraping nou moet plaasvind, gaan jy saam of bly achter? Het is een vraag wat net jy kan beantwoord. Niemand kan het namens jou beantwoord. Nie jou vrou wat langs jou sit, of jou man wat langs jou sit, of iemand wat by die huis is, of jou pastoor, of jou dominee, of iemand, net jy alleen voor die Here. Sien die Here voor jou staan. En as jy vandag tot sterwe moet kom, waarin gaan jy? Miskien het jy so teruggeval, as jy weet, as jy nou moet tot sterwe kom, gaan jy dit nie maak nie. Dan sê die Here vandag, come home my child, come home, it's supper time, kom huis toe. Ek gaan vra dat
As jy vanmôre sit terwyl elke hoof gebuig is, elke oog gesluit is, as jy vanmôre sit en jy sê ek weet nie waartoe ek gaan as ek nou moet doodgaan nie. Of as die Here nou moet kom, weet ek nie of ek moet eerlik wees, ek gaan nie saam nie of ek weet nie. Maar jy wil vanmôre sekerheid hê en jy wil vanmôre regmaak. Jy wil jou hart en lewe regmaak met die Here Jesus Christus. Jy wil vanmôre tot bekering kom. Tot inkeer kom. Gaan ek jou vra om twee dinge te doen. Moet dit nie nou doen nie. Luister eers klaar en dan doen jy wat ek vir jou vra. Ek gaan jou vra om jou hand op te steek. Die rede daarvoor is, en dan daarna gaan ek jou vra om uit te stap. En die rede hoekom ek dit doen is nie om jou te verneder of te verkleineer nie. Maar die rede daarvoor is, Jesus het nooit een van sy disippels in die geheim geroep nie. Jesus het nooit mense geroep in die geheim om te volg nie. Om 'n Christen te wees is nie geheimsinnig nie. Dis 'n publieke belydenis. Jesus sê, laat jou lig so voor die mense skyn, dat hulle die werk van God in jou kan sien, en God kan verheerlik. En ook, jy het geloof om gered te word, maar dit moet oorgaan in 'n daad in. Plus, Romeine 10 vers 9 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, dan sal jy gered word. Jy sien, ek kan dit nie namens jou bid of bely nie. Jy moet self die Here Jesus Christus aanneem as jou persoonlike saligmaker, redder en verlosser. En vanmôre, as ek jou die vraag moet vra, wie van julle besef julle sake is nie reg met die Here nie, maar wil vanmôre regmaak met die Here, steek op jou hand. Is daar enige iemand? Dankie vir daai hand. En daai hand, baie dankie vir al die hande wat oral stop gaan. Dankie vir daai hand. En ek gaan vra, kom ons almal wie kan, kom ons staan op ons voete. En daai mense wat hulle hande opgesteek het, staan julle ook op. Ek staan julle hier voor vir my in 'n ry en kyk net na my. Kom ons almal staan op ons voete asseblief. Ja, jy het ons slaap, mense kan maar net met wat se naam gesels, excuse? Met Lily. Ek hoor nou reg. Ek sal eerder nie hoor sê dat ek gisteraand ge... Mag ek maar. Mag ek maar? Ok, gisteraand toe, ons hier aankom, toe sê hy vir my, hy ontmoet ons in alles, en... Hy sê vir my, nee, hulle het hierdie grond gekoop, hy en Willie het hierdie grond gekoop. En ek dog toe, imagine, en ek dog toe, hierou lyk ie gay nie. En, ek dog toe, hy en Willie, is hy gay? Of, dit moet sy skoonpa wees. Maar, of iets. Toe later toe sê hy, nee, en Lily sal julle, sê ek, oor Lily. Toe sê ek, ek het nou nog oor Willie, toe dog ek wou ek vir jou vra, jy is nie gay nie, nee. Maar ek sê vir hom toe, sorry, ek wil nie aanstoot veroorsaak nie, en, maar dit was genie net onskuldig. Hy sê, Lily, ek dog toe, weet jy wat ek preek, en jy nooi my as jy... Ja, want was dit nou so gewees, ek meen ek sal nog steeds kom bedien, maar jy sou seer gekry het. En, maar toe is dit Lily en nie Willie nie. En, so, maar Jenny, vir oorlog dog ek, hier jou kan nie gay wees nie. Hy lyk nie gay nie. Wat sê hy? Hy het ja. Maar nee, dit is sommer so van die, so, net so tong in die kies gesê, maar nee, dit was so, maar so die 23ste Julie Saterdag en die Sondag is dit 'n diens. Geliefdes, so die eerste sessie is verby, die tweede sessie is verby en ons begin nou na die middagete met ons derde sessie. Nou, die laaste drie briewe aan die laaste drie gemeentes. So ons het met die vorige net vir, om net op te som, ons het gepraat oor die eerste vier gemeentes, Efesië, Smyrna, Pergamus en Thyatira, en natuurlijk het ons bietjie daarop uitgebrei, en ons het gesien, as julle kon onthou, net om op te som, Efesië was die vroeë kerk, Smyrna was die kerk wat vervolg was, die vervolgde kerk, Pergamus was die kerk wat met die wêreld getrou het, en dit kan jy gaan kyk in die geskiedenis van 325 na Christus daar rond,
eindelijk net na dit, het het nie heeltemal daar nie, so in die 400s daar rond, het het deel geword met waar die kerk met die wereld getrou het, wat Satan nie kon reg gekry deur vervolging nie, het hy reg gekry deur om die wereld met die kerk te laat trou, en toe natuurlijk Theatire verteenwoordig in die middeleeuwse kerk, die Babyloniese kerk, wat vir my jou bekend is as die Romeinse kerk, maar dat is werkelijk Babylonies, en ons het het ons ook klaar bespreek, en het julle mooi opgeleid hoe ek die priesterskap aan julle verduidelik het, en selfs vandag nog in die geheimenisse, wanneer ek julle lesing kom aanbied, net door die geheimenisse, wat mens ook kan doen, jy praat door die verskillende geheimenisse enzovoorts, dan sal jy sien dit alles, die geheimenisse ook, van interessantheid, kom ook alles uit Babylon uit. Natuurlijk alles voor dit by Genesis 3, Genesis 6, maar Babylon, dit is uit Babylon uit, waaruit die priesterskap met vrymeselarij, die valse priesterdom is uit met Babyloniese, en natuurlijk is die priesterskap ook in die kerk wereld, al is hulle nie die vrymeselarij nie, maar ons het ons nou 'n bietjie daaroor gepraat, met van die gebruike en rituele en instellings enzovoorts. Maar dan is dit van hoofstuk 3 af, bespreek aan die laaste 3 gemeentes. En nou kom ons praat oor hier die laaste 3 gemeentes. Nou met ander woorde, dit was die 5de kerk, is die kerk van Sardes, en daarvan lees ons in Openbaring 3, vanaf vers 1 tot 6, die gemeente van Sardes. En dan, die betekenis van die naam Sardes, is Sardes of Sardonyx, dit is een mooi rooierige steen. Ek weet nie of het julle al gesien hoe lyk hier die steen nie, maar hy het so bloed, nie eindelijk bloed nie, hy het so, maar dit is een baie unieke, mooi rooi steen wat het is. En dit is wat Sardes beteken. En sy historische verteenwoordiging is natuurlijk die trotse, traditionele, denominationele kerke wat hulle anker en toewijding aan Jesus verloor het. Nou, dit is een mond vol. Eindelijk weet ek om eers geskryf as die trotste, gevestigde, geinstitutionalized in Engels. Toe probeer ek om vertaal na Afrikaans toe, en ek kry nie een woord nie, en toe help my skoonma my toe sê, en sê net die traditionele. Toe sê ek, maar dit klink nog steeds nie vir my heeltemal na die institutionalized nie. Maar ons het reg gekry om nou op hierdie naam, laat ons om reg kon gekry het om het mooi te verwoord. So die historische verteenwoordiging van Sardes is een trotse en die trotse gevestigde traditionele denominasie kerke wat hulle anker en toewijding aan Jesus verloor het. En natuurlijk sien ons hierdie ook in die geskiedenis. En selfs, ons moet met onsself eerlik wees, onthou het ons begin om te sê, alhoewel die een brief was geskryf gewees aan die gemeente, ja. Maar ook is die brief van toepassing op ander gemeentes ook. Want hy sê, hy wat die oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeentes sê. So, jy sal byvoorbeeld in jou kerk, waar ook al jy is, maak jy saak of jy in een kerk is of nie, maar in jou bykomst of een kerk of wat ook al, sal jy byvoorbeeld een eetlepel van Sardes kry, een theelepel van byvoorbeeld Smyrna, een skeplepel van sê nou maar Efese, daar sal oorals die iewerste van dit gemeng wees. So dit moet ons vaststel in ons eie strukture enzovoorts, as ek het nou die naam kan gee, want dis wat Sardes verteenwoordig is, die struktuurkerke soos wat ons dit ken, maar die trotse struktuurkerke, en ons gaan nou bykie daar oor gesels, maar ook is dit van toepassing op ons eie levens. Jy moet ook in jou eie lewe inkyk, en ek onthou, ek som nou net op, hier is een opsomming, jy moet letterlik deur die briewe gaan lees en die Here vra om met jou te spreek deur die gees van die Here, om met jou te spreek oor dinge, soos byvoorbeeld, die Here sal in die kerk van Efese sê, dat julle is goed, dan sal die Here byvoorbeeld vir hulle sê, julle is in goeie werke en julle het al hierdie dinge en julle kan al nie verdra wat hulle self apostels noem nie, en sovoorts, en wat nie apostels is nie, en sovoorts. Hy sê, maar ek het enkele dinge teen julle, julle het julle eerste liefde verlaat. Byvoorbeeld, dit is nou die gemeente van Efese. Dan sal hy sê, ek het enkele dinge teen julle, julle het julle eerste liefde verlaat. Onthou dan waar julle dan van uitgeval het, bekeer julle, anders kom ek en neem julle kandelaar uit julle midde uit weg.
Nou, onthou die kandelaar verteenwoordig die gemeente. Dit is die verteenwoordiging van die kandelaars in die boek van Openbaring. So die Here is eintlik wat die Here sê, ek sal my doodsvonnis oor daai bediening spreek. As jy nie jou terugkom na jou eerste liefde toe nie. En so met ander woorde, ja, hy praat met die gemeentes, maar ook met my. Here, doen is ek nog so besig met die dinge van die Here dat ek goeie werke najaag en ek kyk na suiwer leuringe as ek het so kan sê, maar ek het my eerste liefde verlaat. Die Here sê bekeer jou. Met ander woorde, jy moet nie jou teologie en jou werke nooit bo die Here Jesus plaas nie. Maak dit sin. En so ook met die ander gemeentes. So moet jy gaan kyk en die Here vra, Here in my hart en lewe, waar is daar, is U nog die eerste liefde in my hart en in my lewe? En dan vra dat die Here met jou praat en die Here saam met jou praat. En dat die Here dit aan jou openbaar. En soos ons nou sien met Sardes byvoorbeeld, kom ons lees net gou vinnig. Gaan na Openbaring 3 toe, dan lees ons net hierdie 6 verse saam. Laat ek vir julle kan byvoorbeeld net wys wat die Here Jesus hierso sê. Waar is die res van my Openbaring is weg in my Bybel uit. O, hier is agterin gevou. My Bybel val uit mekaar uit, daar is hy weer terug. Openbaring 3. Byvoorbeeld, kyk daar in Openbaring 3 vanaf vers 1, wat sê hy? Dit was die vijfde brief hier. Hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente in Sardes. Dit sê hy wat die 7 geeste van God. Sien julle weer eens, toe ons nou gepraat het, daar is titels vir Jesus wat gegee word. Dit sê hy wat die 7 geeste van God. Dis titels wat van die Here Jesus Christus aan toegeskryf word. Wat die 7 geeste van God en die 7 sterre het. Ek ken jou werke dat jy die naam het dat jy leef en jy is dood. Wees wakker en versterk die wat oorbly wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie. Onthou dan hoe jy dit ontvang het en gehoor het en bewaar dit en bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief en jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom nie. Maar jy het enkele persone ook in Sardes wat hulle klere nie besoedel het nie en hulle sal saam met my in wit klere wandel, omdat hulle dit waardig is. Wie oorwin sal bekleed word met die wit klere en ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie en ek sal sy naam bely voor my vader en voor sy engele. Wie oor het laat hom hoor wat die gees aan die gemeentes sê. Sien julle dit? Net uit hierdie gedeelte kan ek 'n paar preke preek. 'N hele paar preke. Byvoorbeeld, hy sê daar's enkele vir hierdie gemeente, hy sê daar's enkele met mense onder julle wat hulle klere nie besoedel het nie. Om dit dink dis 'n bestrawing van die Here af, hè? Daar's enkele onder julle wie hulle klere nie besoedel het nie, maar in wit klere wandel. Praat van natuurlik die bruilofskleed, praat van hulle verlossing, salig maar wat hulle Jesus Christus aanvaar het. En dan sê Jesus vir hulle byvoorbeeld, en dan sê aan die gemeente, onthou dit hoe jy dit ontvang het, met ander woorde, onthou wat jy geleer het, hoe jy dit ontvang het, bewaar dit en bekeer jou. Jy sal sien hoe die Here Jesus baie keer in die gemeentes sê, bekeer jou, bekeer jou, bekeer jou. En dit is wat die Here Jesus in die evangelies ook gesê het, en wat die apostels gepreek het, is bekeer jou. Jy sien, ons leef ongelukkig in 'n tyd waar dit, en dit sluit aan by hierdie gemeente van Sardes, by ons leef ongelukkig in 'n tyd waar dit, ons leef in 'n kitstyd, in 'n vinnige tyd, waar ons alles wel vinnig en kits hê, en gemaklik hê. Maar die boodskap van die kruis is dat Jesus Christus red deur sy bloed. Amen. Alleen ons word deur genade gered en nie deur werke nie. Amen. Dis wat die woord sê. Maar die Here verwag van ons om ons ook te bekeer na hom toe. Met ander woorde, weg te draai van die ou na hom toe. Toe metanoia beteken om anders te jou gedagtes heeltemal weg te draai van die verkeerde af na die Here toe. Maak dit sin van die ou manier van wandel. En dan sê hy, bekeer jou en word wakker. En ek sal op jou, hy sê, want anders gaan ek op jou afkom, soos 'n dief. En jy sal nie weet op wat die uur ek op jou afkom nie.
En dan sê hy, wie oorwin? Jy sien, daar is een speciale belofte vir die wat oorwin. Daar is een speciale belofte vir hulle wie oorwin. En ek wil dankie sê vir die Here Jesus, dat hy is oorwinnaar. En hy het ons gemaakt meer as oorwinnaars, deur sy kostbare bloed. Maar ons moet toelaat dat die Heilige Gees in ons werk. En nie teen die prikkelskop, dat wanneer die Here jou lei, soos byvoorbeeld met hierdie gemeente, en waarvoor hierdie gemeente staan, en wat hulle verteenwoordig is nie, hulle het die naam, dat hulle lewe, maar hulle is dood. Hoeveel gemeentes vandag, en individue, onthou ek praat nie net van die gemeentes nie, individue het die naam, van lewe, en het die naam, dat hulle lewe, en het lyk so mooi, en blink, en skitterend van buite af, maar van binnen is het dood. Jesus sê, jy het die naam dat jy leef, maar jy is dood. Jy sien die Here onderskei die harte, en hy ken die harte alleenlik. Hy sê, jy het die naam dat jy leef. Jy kan alles so mooi recht doen, weer eens, en jou eerste liefde verlaat, en eindelijk doodgaan. Heeltemal doodgaan vir die Here. En hy sê, bekeer jou. Bekeer jou. Jy het die naam dat jy leef en jy is dood. En ongelukkig sien ons hierdie ook in die kerke wereld vandag. Dit is hoekom, ek het 'n paar jaar terug gesê, ek onthou toe ek in die bediening begin het, ek het 'n baie, baie moeilike pad gestap in die bediening. En dit was ook oor my geprofiteer gewees. Ek het die Here ontmoet, nie deur iemand wat op straat evangelisasie na my toe gekom het of so iets nie. Ook nie iemand wat my geëvangeliseer nie. Ek het wel, ek was betrokke in my verlede, wat ook al, met verkeerde goeders, maar toe kom ek tot bekering, ek het net die begeerte begin naar die Here kry, wat die Here daar geplaas het, en ek gaan naar mannekamp toe, en ek kom tot bekering, maar op die mannekamp ontmoet ek die Here op 'n bo-natuurlike wyse, en net daarna begin die Here met my 'n pad stap, op 'n bo-natuurlike wyse waar ek die gawes van die Heilige Gees gesien opereer het en gemanifesteer het. Die gawes, dis hoekom ek so erg is op die gawes ook, want dit het my lewe totaal en al verander. En die gawes van die Heilige Gees is juist daar om ons toe te rus. Wat ek probeer sê is, so die Here het jou met my ontmoet en met my begin werk, waar die gawes in operering was, vanaf, kom ons sê, die plek waar ek betrokke was. En dit het in my net verstom dat die Here so kostbaar en so krachtig werk. En ek het begeer om so te wandel en om hand op siekes te leen, hulle te genees, en die weet dat die Here hulle genees en duivels uit te dryf en al hierdie dinge. En dit het gebeur, prys die Here. En dit gebeur, ons gee die Here die eer daarvoor, maar wat die Here, of wat ook nou toe teekom is, toe soos ek begin het met die bediening, kry ek te doen met mense wat, as ek byvoorbeeld 'n crusade gaan hou, baie jare terug, baie jare, ek praat van 2006, daar rond, dan gaan doen ek 'n crusade in 'n dorp, dan sal die ouens wie my opponeer, wat my oppositie gee, is nie die ongelowiges nie, is die kerke, want ek gaan nie onder die vaandel van daardie kerke nie. Jy sien, en daar was die ding van, onder wie se vaandel beweeg jy. So voordat ek in 'n dorp in gegaan het, dan gaan ek alleen, want ek was heeltemal alleen, maar ek was nie getroud nie, ek het heeltemal alleen, dan beweeg ek letterlik stoksel alleen, dan gaan ek deur die dorp, dan deel ek papierkies uit, sit posters op, doen tussendeur straatwerk, bid vir mense en alles, en dan nooi ek die mense, en dan wanneer ek na die pastoor toe gaan, of om te vraag, kan ek asseblief, wil julle nie kom ondersteun, ek hier die skool sal, ek doen het juist, ek wil die skool sal, of die stad sal gebruik, daai tyd kon die mense nog die stad sal, so 'n bietjie meer gebruik het, maar dus gebruik die stad sal, om juist dit interkerklik te hou, dat dit nie gekoppel is aan 'n denominasie nie, dat mens almal kan bereik vir die Here, want dis my hart, verstaan julle? Gaan ek nou net onder die PPK, dan bereik ek net PPK. Gaan ek onder die AGS, bereik ek net AGS. Gaan jy onder die lede, bereik jy net die lede. Gaan jy onder die warawara, gaan bereik jy net die warawara. Maak het sin wat ek probeer sê? En dan gaan ek naar die pastoor toe en sê hulle nee. Inteendeel, dan sal hulle my sleg behandel. En sê onder wie se vaandel beweeg jy? Onder wie se vaandel beweeg jy? En sê ek onder die vaandel van die Here Jesus. En ja, ek is geaffilieer en wat ook al die goeders en ek kom deurs opleiding en al die goeders, maar ek wil juist, ek verteenwoordig die koninkryk. Dit was die kerke wat my die meeste teëgestaan het en pak slaag gegee het. Die kerke. Kerke. Pastore wat uit en uit vir my sê, daar sit ek in my kar en huil, soos wat hulle vir my
uitjak, as ek het so kan sê, soos wat hulle my, dan sit ek in die kar en huil, en of ek kom by een oom aan, dan sê ek vir oom, hier is vir oom een papierkie, wil ek nou met hom deel, die evangelie, as ek om die papierkie gee, dan, en ek wil hom nooit naar die dienste toe, en dan, was 2006, daar rond, 2006, ja, dat moet daar rond wees, kom ek nou, dan sê hy vir my, dan sit die papierkie terug in my hand, dan wil hy niks van my weet nie, niks van my weet nie, hy sê ek het my kerk, en anders, dit, en dan baie mense wat so my gemaakt het op die straat, my verkleineer het en sovoorts, omdat ek met hulle probeer deel het oor die evangelie, dan sal sê ek wil niks met jou, dan sal die skoolhoof in die dorp staan, op die straat, en dan kom ek nou om te ek wil om bereik vir die Here Jesus, en dan soos ek kom nader, dan sê hy, jy kan maar gaan, ek wil niks hoor van jou nie, dan denk ek, ja, ek het die evangelie om met jou te deel, maar dan gaan ek aan, maar die Heer het my geleer, just be obedient to me, moet nie gehoorzaam wees aan, en inskakel, moet nie saam met die rest vlie nie, en van daarof het ek die lese in my bediening, dat as die kerk bolle makies die vooroor maak, wil ek hom achter oor maak, verstaan jy, as hulle sê, hierdie is die lijn waarop jy reguit moet loop, hierdie lijn, hierdie is ons traditionele lijn, dan wijs ek vir hulle om somersault backflips en allerhande dinge op die lijn te maak, just to challenge the institute, hoekom, want godsdienst, God hou nie van gods, die religious, weer die religion, die spirit of religious, met ander woorde, waarop het neerkom is, jy het die naam dat jy leef, maar jy is dood, en dan wat hierdie kerk verteenwoordig, is dat hulle is, hierdie traditionele kerke, en mense, asseblief, moet nie hier sit en dink, ek maak kerke sleg nie, moet nie so dink nie, want ek doe nie, ek praat van oor die breë spectrum, soos wat Godse woord daaroor praat, het die Here Jesus nie een probleem met een paar gemeentes gehad nie, nou kan ons dit net uitlig, nou moet jy nie sê, ek praat sleg van gemeentes nie, ek vat dit net as voorbeelde, maak het sin? Ja, verseker, en so wat dan gebeur is, bring dit uit, dan sal die, as jy nie in hierdie raamwerk van hierdie kerk, bijvoorbeeld om in hierdie raamwerk in te pas, moet hulle jou vorm en maak volgens een sekere, met hulle tradities en dogmas en alle dinge, hulle vorm en maak jou, verstaan jy? En dan pas jy nou mooi in hierdie cube in. Praat nou van, onthou, ek praat nou van uit die leraarsposisie uit, want om in hierdie gemeente in te pas, moet jy so gevorm word en so gemaakt word, en dan moet, dan, en ons sal jou dier die kursusse sit en dier al die goeders, en as jy wil oorskuif van hierdie gemeente af naar die gemeente, bijvoorbeeld, dan is daar oorbruggingskursus, om jou weer te vorm en te maak, om weer by hulle square in te pas. Maak het sin, dis die traditionele gevestigde trotse kerk wat die naam het dat hulle lewe. Nee, ons is eintlik Godse kerk, jy so hoor. Nee, ons is ons kerk. Dis trots. Die Here haat trots. Hy haat trots. Maar het hulle toewijding aan Jesus verloor. En ongelukkig vandag is dit ook nog baie keer so. Ek word self 'n pastoor, so ek sal nooit pastoor afbreek nie. Ek ken baie pastoor. En baie pastore ken my, nie altyd vir die goeie redes nie, maar hulle wel vir goeie redes waarvoor ek staan. Maar dan weet as jy tussen pastore beweeg, dan sal hulle baie keer spog oor hulle, hoeveel tiendes en offergaves hulle gemeente het. Dan sal hulle sê, nee, my gemeente, ons is die hoogste tiende geers kerk in ons streek. En dan hierdie, ons het die meeste sitters in ons kerk, ons het die meeste weet dit en dit, dan voel ek soos een piekeninda, dan denk ek, ek is net uit joinkie, wat maar net kom die kruis verkondig, ek het nie hoogtiende geers, of sulke type dinge, of, verstaan jy wat ek probeer sê, maar dit is die trots van die kerk, die ingestat, die institutionalized denomination, en jy kan maar weer eens kyk, vanuit Thyatira, het dit gevorm, want onthou met die protestantisme, toe protestante weggebreek het van die Romeinse kerk af, wat het gebeur? Kom, ons gaan net bykie terug in die geskiedenis, 1652, jylle onthou wat het gebeur in 1652, nee? Toe kom Jan van Riebeeck hier die Kaap aan, en wat het saam met hom gekom? Die gereformeerde leer, die protestante beweging, waaruit kom dit uit, of waaruit
het dit teen wie hulle geprotesteer, teen die katholieke. So ek breek het nie af die protestant, ek is een jy is een protestant, as jy nie katholiek is nie, beteken dat jy het geprotesteer teen die katholieke se begin, het is fijn. Maar samen met dit wat gekom het, is die grootsisterskerke, as ek het maar net reguit kan sê, specifiek een van die grootsisterskerke, wat gekom het, en met die sisterskerk, dit was maar net, hy lyk soos die katholiek, maar net met een ander, met een ander gezicht. Maak het sin? So dis die traditionele, geinstitutionaliseerde, denominationele kerke, omdat alles eindelijk, to boil it all down. Ek meen, wie van julle kon onthou in 1979, in 1984, kon jy nie eers een werk rarig gekry het, as jy nie aan die NG Kerk behoort het nie? Wie van julle kon onthou? Ek onthou het ek in 1961, hoe het ek geloop op die straten van Johannesburg. Op 61. Ek was die dag daar toe ons onafhankelijkheid bereik het. Maar nie. Ek weet nie, ek dra my ouderdom goed. Nee, ek speel. Maar hoeveel mense sal vir my sê, hulle kon nie werk kry, as jy, of dit het meer in jou guns getel, as jy, en soveel meer as jy NG was, sorry, ek gaan nou maar die koe slag, is dit recht so, en onthou, ek is nie teen die kerk nie, maar as jy NG was, en as jy Afrikaner, wat in die Afrikaner bond behoort het, aan die broederbond behoort het, en dit was specifiek, dan was jy heavy gepromoot gewees, ja, hier is een broer, ons het hem nou gevorm en gemaakt volgens ons, daar sê, daar gaat jy, en dit was die ding gewees, was het nie? Waaruit kom dit? Kom ons reverse engineer. Dit kom saam met, die NG Kerk het aangekom 1652 saam met Jan van Riebeek. Saam met Jan van Riebeek, waaruit kom dit uit? Uit die Europa uit. Wat het in Europa gebeur net een paar jaar voor het, was het die protestante wat geprotesteer het teen die Roomse Katholieke Kerk. Maar toe hulle uitgekom het, ongelukkig weer een soos die see swembad, het al baie van die branders van die Katholieke Kerk op ingebreek in die protestante beweging, en het het oorgekom en hier in Suid-Afrika aangekom, en dit was, alhoewel het protestante was en NG was, en vanuit die NG die ander kerke ontstaan, en natuurlijk, so met ander woorde, die Babyloniese priesterskap het net aangegaan. Maak het sin? Maak dit sin? En jylle herken nou net jylle self, in die 19 wat ook als, was het vir jou een goeie ding, as jy NG Kerk was, en broederbond, want die NG Kerk, die broederbonders, die vrymeestelarij, alles het so hand in hand mekaar geloop. Of jy het nou wil weet of nie, of ek jou kwaad maak, of nie, dis die waarheid, gaan toets wat ek sê. Gaan kyk of wat ek sê nonsens is. Dan kan jy vir my sê, Dion, jy praat nonsens. Maar ek het my huiswerk ordentlik gedoen. Saam met die gereformeerde leer wat ingekom het, natuurlijk wat die NG Kerk ingebring het. En Ja. So daar was 'n getuigskrif. Ek onthou die juigtydskrif, maar wat is die getuigskrif? Ja, dis korrek, ja. Ja. Ok. Hey! Mense, ek het nou nie bedoel om 'n vuur aan te steek nie. Maar hierdie is die gemeente van Sardes. So ons kom, ons breek weg van Thyatira, kan ek maar amper sê, maar ons bring baie van hy nonsens saam met ons. Maak dit sin? Maak dit sin? Is daar enig iemand wat sê, nee, dit maak nie sin nie? Ok, dan sal ek het mooi weer verduidelik. So hulle is prachtig, maar hulle is dood. En dan die volgende kerk is die kerk van Philadelphia. Daarvan af lees ons, of daarvan lees ons in Openbaring 3 vers 7 tot 13. Lees ons van die gemeente van Philadelphia. Nou die woord Philadelphia kom van die Griekse woord philio af, wat beteken, Philadelphia beteken broederlike liefde. Philadelphia, the city of love, of broederlike liefde. Spesifiek broederliefde.
Nou, de historische verteenwoordiging van hierdie kerk is vir Philadelphia verteenwoordig die sendingkerk. Kan jy sien, soos wat ons aangaan, hoe dat die boek van Openbaring, kan jy die prentjie volg as jy sien, as jy nou dink, lang terug die sendingkerk, hoeveel ware sendelinge is in die veld uitgestuur, wat die Here krachtig gebruik het. Hulle was sendelinge gewees, wat die Here krachtig gebruik het. En ja, alhoewel hulle een eetlepel van Sardes gehad het en een theelepel van dit, mense, daar is nie so iets soos een volmaakte kerk nie. As jy die dag die een volmaakte kerk kry, moet my asseblief nie bel om soontoe te gaan nie. Want die oomblik as ek kan aanstap, is hy onvolmaak. En jy ook. Die dag as jy die volmaakte kerk kry, moet jy asseblief nie soontoe gaan nie. Want die oomblik as jy daar aanstap, is hy onvolmaak. Kom aan, wat probeer jy sê? Ek probeer sê, daar is nie so iets soos een volmaakte kerk nie. Maak het sin. So mense het probleme met baie kerke, daar is baie probleme. Maar die Here leer jou, jy moet leer hoe om saam met die Gees van die Here te wandel en te beweeg en sovoorts. Maar natuurlijk, soos wat ek wil sê, is uit hierdie, van hierdie kerke uit, het daar groot sendelinge uit opgestaan, krachtige, soos, wie was, ek denk nou specifiek aan ouwens, soos bijvoorbeeld John Wesley, as ek reg is, John Wesley, en daar is so baie van hulle, ek denk nou specifiek aan die Pinkster, baie van die Yosuza Street Revival, daai ouwens was sendelinge gewees, en dan natuurlijk, in Korea was daar herlewing gewees, en in China was daar, as gevolg van sendelinge, alhoewel hulle een bykie van, niemand is volmaak nie, maar wat ek bedoel is die sendingkerk, so Philadelphia verteenwoordig die sendingkerk. Nou, Jesus het niks sleg te sê gehad oor hierdie gemeente nie. Dan, die laaste gemeente in Openbaring hoofstuk 3, is die gemeente van die Laodiceense. Hoofstuk 3 vanaf vers 14 tot 22 kan jy gaan lees oor die Laodiceense. Nou, die betekenis van die naam van die Laodiceense beteken heerskappy van die mens. En ek denk hierdie is nogal belangrik dat ons hier bykie moet stilstaan. Want raai wat? Dis die tyd waarin ons lewe. Die heerskappy van die mens, of die menseregte, dit kom daarop neer. Historiese verteenwoordiging van die Laodiceense is, die plek waar Laodicea geleë het in Turkye, was een baie ryk plek gewees ook, so terloops, nee? Want hy het op een crossroads geleë, waar daar groot truit, vergewe my Engels tussendeur, weet aan die gang was. So dit, sy historiese verteenwoordiging met ten opsigte van vandag is natuurlik is ryk, Laodiceense is die ryk selfgesentreerde kerk van kompromie. En ongelukkig is dit ek en jy wat in hierdie tyd, in hierdie era lewe. Kom ons lees daarvan in Openbaring 3 en ons lees daarin hoofstuk 3 vers 14, en skryf aan die engel van die gemeente, is julle daar, in Openbaring 3 vanaf vers 14, hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente van die Laodiceense, dit sê die amen en getrouwe, en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Sien julle weer eens die titels wat vir Jesus gegee word, so kan jy na al die ander briewe gaan kyk, titels wat vir Jesus gegee word, so sê die, dit sê die amen, die getrouwe en die waarachtige getuie, die begin van die skepping van God. Nou sê die Here Jesus, en hy sê, ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lauw is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spieg. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword, en het aan niks gebrek nie, en jy weet nie, dat het jy is, wat elendig en beklaanswaardig, en arm en blind en naak is nie. Nou kom die Here Jesus en hy sê, ek raai jou aan, om van my te koop, goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy ryk kan word, en wit klere, dat jy jou kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie geopenbaar word nie. Met ander woorde, die naaktheid spreek van blatante sonde, kompromie. Nee? Dat jy jou naaktheid dat nie geopenbaar kan word nie. En salf om jou oë te salf, so dat jy kan sien.
Almal wat ek lief het, bestraf en tuchtig ek. Besef jy, die Here doen dit? Almal wie hy lief het, bestraf hy en tuchtig hy. Hy sê dit, dis ek wat dit sê nie. Wees dan ywerig en bekeer jou. Jy sien, jy kan jouself bekeer sonder ywer, net so terloops. Jy kan jouself bekeer omdat jou ma en jou pa, of jy kan jou bekeer, maar jy wil eintlik nog hierdie goeders doen, maar jy bekeer want jy weet jy moet, maar jy wil het nog eintlik doen. Die Here sê nee, wees ywerig en bekeer jou. Doen dit met volle oortuiging. Almal wat ek lief het bestraf en tuchtig, ek wees dan ywerig en bekeer jou. Vers 20, kyk, ek staan by die deur en klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou. En hy met my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op die troon, soos ek oorwin het en saam met my vader op sy troon gaan sit het. Wie oor laat hom hoor wat die gees aan die gemeentes sê. Amen. Hierkie sien ons die kerk van die mense regte. En geliefdes, ek en jy leef vandag in hierdie tyd waar dit die gemeente of die tyd is van die mense regte. Ek meen, waar het jy al ooit dit gesien soos nou, dat die mense het soveel regte, maar eindelijk is alles een klomp liegstories. Dis een spul leens. Nie waar nie? Is dat die mense regte tyd, maar die probleem is, dat het so in die kerk ingeslyp, dat hier die kerk vandag, en ongelukkig ons met mekaar in die oog kan kyk, en vir mekaar kan sê, dat die kerk vandag het een probleem, dat die kerk sê, hy is ryk, en het niks tekort nie, en dis een selfgesentreerde kerk van kompromie, en my vraag aan jou is, hoe lyk jou persoonlijke verhouding met die Here. Is daar kompromie in jou leven? As daar is, if you compromise, moet jy recht maak, moet jy bely bekeer, jy moet jy bely en laat staan, jy bekeer daarvan en met die Here recht maak. Amen. Maar ongelukkig is dit hierdie tyd, om te dink dat hierdie is een van die 7 gemeentes, dis die laaste gemeente. Dit is ook een baie groot profetiese ding daai. Dit is die laaste gemeente en almal wil ek sê wat Bybelprofesie leer, net een bykie is weer af van, sal sê, ons leef in die tyd van die kerk van die Laodicense, dat het is die selfgesentreerde kerk wat bezig is met kompromie, en om so toe te laat, dat die wereld by die kerk insluip, om te probeer die wereld te wen vir die Here. Maak het sin? En dit was die laaste gemeente, dit is die laaste gemeente, voordat ons oorgaan na hoofstuk 4 toe. Maar om te dink, vandag leef ons absoluut in hierdie tyd, waar die kerk is deurtrek met die wereld. Jy sien, as gevolg van Babylon en al sy goeders, het die vyand daar probeer, maar kry nie dit reg nie, dan stel hy iets anders te voor. Nou het jy vandag hierdie verskrikkelike programme om die kerk te probeer lewendig en aan die gang te hou. En hier die laaste gemeente is so groot en aan die gang en is ryk en is so mooi en so weelderig, dat Jesus, maar die probleem is, Jesus is nie eens in hierdie kerk nie. Hy staan buiten die kerk en klop en wil inkom. Wat se tyd leef ons nie in nie? Jy sien, vandag het ongelukkig die kerke wereld het die mindset dat megakerke en sovoorts. En niks fout daarmee as een pastoor een mega kerk het. Ek meen, wies ek om iets te sê daarteen? Prys die Here as die Here jou seën en jy het een mega kerk. Al wat ek sê, as ek iets van my kant af mag sê, is preek net die waarheid. Dis al wat ek vra, is preek net die waarheid. En dus, weet, Jesus het ook klomp mense gehad wat om gevolg het. Op een tyd was dit 5000 vrouwens alleen. En as jy nog die mans en die kinders by mekaar tel, sal jy sien, het was baie gewees. Maar Jesus het nie gekompromeer nie. En jy sal sien dat die skare het ook al hoe meer kleiner geraak. Hoe nader Jesus aan die kruis gekom het, uiteindelik op die kruis, hoeveel van daai ter duisende wie om gevolg het, het oorgeblei? Net een, Johannes. Net een. Hoe nader jy aan die kruis kom, en hoe meer jy die kruis spreek, en die prediking van die krag van die bloed van Jesus, die prediking van die kruis, raak die skare al hoe kleiner. Want jy sien, die skare vandag soek die sensatie.
Hulle soek die musiek. Ek kry 'n e-mail so 'n paar jaar terug of 'n jaar of ek weet nie wat terug nie uit Nieu-Seeland. Iemand wat sê asseblief kom bedien ons in Nieu-Seeland. En ek is bereid, ek sal gaan. Nee, ek sou my voorreg wees om in Nieu-Seeland te gaan die kiwis bedien. Maar nietemin is dat toe sê hulle, hulle kan nie in daai kerk en hulle daar en byvoorbeeld in die kerk waar hulle is word Sondag by die deur word daar oorplei was dit in Nieu-Seeland of nee, was in Nieu-Seeland. Maar in Australië is daar ook so maar in Nieu-Seeland is daar hierdie mense wat dan word daar oorpleisies uitgedeel voor die tyd. Hoekom? As gevolg van die beatboxes in die kerk. Die doem, doem. Hoekom? Want ons met die skare hype. Jy sien ongelukkig is dit die waarheid dat daar was 'n tyd dat die en dit is kostbaar. As die Heilige mense luister na my. As die Heilige Gees beweeg, het jy nie eens nodig vir musiekinstrumente nie. As die Heilige Gees beweeg, maar vandag het jy omtrent 18 wiel trok nodig, 30 ton trok nodig, het kerke nodig met al die klank en goeters, twee van hulle, met al die soekligte en rookmasjiene. Hoekom? Om die atmosfeer te skep. Wat se atmosfeer wil jy skep? Laat die Heilige Gees die atmosfeer skep. Jy sien, en dan sing ons hierdie liedjies van Welcome, wat is al liedjies naam? Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Mooi liedjie, nee. Maar dit voel in my wese net nie reg nie. Hoekom? Because I invite Him to my gathering. Hallo, dit moet eintlik wees Holy Spirit, please invite me to where you are already at work. Is daar iemand wat oor het? Met ander woorde, sien jy die omgekeerde mindset vandag. Prachtige liedjie daai, en ek hou van hom om te sing. Is mooi. Maar, hoor wat ek probeer sê. Ons moet nie die Heilige Gees se werk probeer oorneem. En dit is wat vandag gebeur. Deur alle musieke, om die musieke. Want jy weet, selfs as daar 'n altar call gemaak word, weet jy hoe vinnig kry jy dit reg? En ek sê dit vandag vir jou regheid. Weet jy hoe vinnig kry jy mense dit reg om die skare te persuade met 'n orrel of 'n musiek wat in die agtergrond speel? Ek sal elke keer omtrent wanneer ek as ek by 'n kerk bedien en daar is musiek, sal ek hulle vra om die musiek te stop vir die tyd wanneer ek die altar call maak, because dit moet niks te doen hê met emosies nie. Dit moet 'n besluit wees tussen my en die Here. Maar jy sien as die emosies vloei en jy hoor hierdie ou, dan dink jy ook en met alle respek. En dan nou is almal niemand weet eers waaroor hy die ander ene nie. Nee? Maar hoe, dan vraag jy, hoekom is dit so? Dit is so mooi. Wie wil julle harte vrede gee? Hardloop almal vorentoe en toe. Ek wil. Nee? En met alle respek nou. Maar dan is jy bekeerd. Maar jy wil sommer nou, luister. Wow, wacht, stop die bus. Nou is dit net mooi. En dit maak jou dat jy reageer wat bewys is. Musiek doen dit. Dis hoekom ons na musiek luister. Stop die musiek. En laat die Heilige Gees werk. Daar is niks fout, dan kom ek stel dit iets reg, voordat ek nou weer haat epos kry. Daar is niks fout met musiek, lofprysing en aanbidding nie. Maar dit moet nie aangewend word om die skare te probeer aan die heil te kry nie. As die Heilige Gees werk, wanneer ek 'n altar call maak, soos môre, staan hier mense in heil, het ek iets, het ek hier iets aan die werk, aan die lewe geroep, met ander woorde, het ek musiek aange... Nee, daai ou kom onder die ware oortuiging, hier kom die geheim, daar kom daai persoon onder die ware oortuiging van die Heilige Gees oor sy sonde of haar sonde en die berou wat hulle het teenoor wat hulle teenoor God gesondig het, wat 'n ware bekering werk in hulle lewe. So daarom is daar trane wat vloei om te sê, Here, ek is jammer. Maak dit sin. Hulle besef sonde teenoor God beteken hel vir ewig. My sonde is teen God. Hulle kom onder berou van sonde en kom onder oortuiging van die Heilige Gees, berou oor sonde. En dis hoekom jy tot bekering moet kom, daar moet berou in jou hart wees, dat jy teen God gesondig het. Maak dit sin, mense? Maar jy sien, as gevolg van die kompromie wat in die kerk aan die gang is,
en so aan, met al hierdie ander, en ek het dit al baie, ek preek hierdie goeders al vir baie lang, maar met hierdie soekligte, en jy weet, strobe lights, en die rookmachine, jy weet, hoe weet jy nie, daar is bykie dagga olie in die rook nie? En dan wat hulle, en jy weet ook, nee, dit was sommer met tong in die kies gesê, maar, hoe, jy weet ook, selfs die musikante, en ek het dit in die verlede gesê, en ek sal dit nou weer sê, maar baie van hierdie dames wat voorstaan en sing, nee, is veronderstel, en as jy die Here wil loof en prys en aanbid, aanbid die Here, maar dan sal hulle as prins baie keer die dames laat baie spesiaal aantrek. Hoekom? Want dit sit die man so in die moed om ewes skielik die Here te loof en te prys. As die musiek het nie reg kry nie, gaan die dames dit reg kry. Of die pastoor sal dit nie aanspreek nie. Hoekom? Want dit is 'n groot tiende geer daai. Verstaan julle wat ek probeer sê? Nou staan die dames met hierdie kort rompies en ek het hierdie al baie in die verlede gesê. Ek wil maar net weer sê, net somme. Maar net, ek wil net iemand ontstel, maar so, met die kort rompies en met die wetsuits, lyk soos 'n hemp wat so vasgetrek is, nê? En dan, jy weet mos hoe lyk dit. En dan, ek verstaan dit nie. En dis wat die woord van die Here sê, dames, 1 Timoteus 2 vers 9 sê, dames, julle moet behoorlik aantrek, nie behoorlik nie. En die dames trek hulle behoorlik aan. Die kerk van die Here is nie 'n hoerplek nie. Amen. As ons saamkom na die samekoms van die heiliges, moenie soos 'n spul hoere aantrek nie. Trek behoorlik aan. Beklee jouself reg. En nie net in die kerk nie, maar waar ook al anders jy ook is. Sommige keer kyk jy dan dink jy, kom hier aan strand toe. Kom hier aan strand toe. Hier nou lyk of hy met sy skipanty aankom. En hierdie tannie lyk of sy met haar kort rompie en goeders hier aankom. Wat gaan aan, jy weet? Maar ons is veronderstel om die samekoms van die heiliges skoon en reg te hou. Amen. Maar jy sien die predikers wil dit nie aanspreek, want ons lewe in die menseregte tyd. En spreek ek jou gevoelens aan, dan gaan jy jouself strip. Dan gaan jy jouself strip. En dan gaan jy jou boutjie so in 'n krulletjie optrek. En jou kuite so 10 bar opblaas en sê, daai pastoor, is dit nie waar nie? Daai pastoor, hy het die audacity om vir my te gesê het, is dit nie waar nie? Maar Paulus sê, ek sal rarig gaan, ek sal nooit weer na sy kerk toe gaan nie. Nooit weer nie, hoor. Nooit weer nie. Hy is een valse profeet. Jou ma is een valse profeet, man. Hoor wat die woord van die Here sê. Luister wat die woord van die Here sê. Amen. Nee, mense, kom aan. Is dit die waarheid? Jy kan mense nie meer aanspreek nie. Paulus het die ouens reguit aangespreek. Hy het sommer vir die een ou gesê, vir die kerk gesê, ek gee daar hou oor aan die Satan. In 1 Korintiërs 5 vers 1 tot vers 5 kun jy gaan lees. Waar hy sê, daai ou wat saam met sy ma slaap, gee hom oor aan Satan. Ja. Hy het aanhou ons reg, hy het vir die kerk, hy het gesê, as hy die briewe skryf, sê hy sê vir daai dames wat so tweedrag en toos veroorsaak, dat hulle moet hulle self in orde kry. Anders te merk jy hulle wat tweedrag saai en moet met hulle geen gemeenskap hou nie. Dit was hoe die kerk was. Maar vandag is dit van, nee, ons moet nie, want ons gaan hulle ontstel. Dit is jou werk, prediker. Ontstel hulle. Of ek hou daarvan. Nee, ek hou nie af van om mense te ontstel nie. Maar julle verstaan, iemand moet die waarheid. Mense moet die waarheid preek. Mense, sê ek iets teen Godse woord. Asseblief, as ek doen, kom sê vir my. Met die grootste liefde en ek is meer as bereid om te leer. Ek wil net gaan kyk hoe laat sit nou. Oké, kan ek nog aangaan? Hoofstuk 4. Kom ons begin by hoofstuk 4 in Openbaring. Nou is Johannes in die hemel. En as julle hierdie bekende woorde kon onthou wat gespreek was in hoofstuk 4, sê die sê Johannes, en na hierdie dinge het ek gesien en kyk,
So met andere woorden, na hierdie dinge, onthou ons het nou daaroor gepraat, praat van wanneer die tijd van die kerke voorbij is. Want vanaf hoofdstuk 3, als hoofdstuk 3 afgesluit, die van hoofdstuk 4 af, lees je niet weer oor die gemeente nie. Jy lees nie weer oor die gemeente nie. Jy sal wel later sien, heiliges word genoem in openbaring. Jy sal wel sien dat daar word sekere dinge, maar jy lees nie weer oor die gemeente nie. Die laaste keer wat jy oor die gemeentes lees in openbaring, is in openbaring hoofstuk 3. Jy gaan dan nou wel van hulle lees, maar dan is hulle nie in die hemel, dan is hulle nie op die aarde nie, dan is hulle in die hemel. En ons sal het nou vir jou bewys uit die skrif uit. Maar dan sê hy, na hierdie dinge het ek gesien, kyk, een geopende deur in die hemel. En die eerste stem wat soos een basijn my, wat my oorspreek het, het gesê, kom op hierheen. En ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. So na hierdie dinge verwys natuurlijk na die kerkse dispensatie of tyd. Nou, hier word Johannes weggeraap. Ek weet, baie mense glo nie in die woord of in die wegraping nie. Die woord wegraping kom in die Bybel voor in Sagaria 1, daar kan jy gaan lees in vers 3, maar dit het niks te doen met die wegraping waarvan ons hier praat nie. Die Bybel praat van, en ek sal nou miskien, ek gaan nou kyk hoe gaan ons daarby uit, of, hoe ek my voorbereiding gedoen het, maar hy praat van die wegruk of die wegvoering, of die, in die Griek sê die harpatsu, en dit beteken wegneem met geweld. So hier word Johannes weggeraap in die hemel, of weggevat in die hemel in. Wegraap, wegvat, weggevoer in die hemel in. Hier gaan hy net in die hemel in. Sien julle dit? Oké. En daar sê, daar het ek het net neergeskryf op die bord, dat julle die vers kan sien, openbaring 4 vers 1, en dan sien ons natuurlijk verder in hoofstuk 4, die troon in die hemel. Die troon is die middelpunt van die boek van openbaring. Jy sal die troon die heel tyd sien in die boek van openbaring, waar dit tevoorskyn kom. En dan natuurlijk die 24 ouderlinge. Nou moet ek en jy vraag, wie is hierdie 24 ouderlinge? Nou geliefdes, hierdie 24 ouderlinge verwys nie na engele nie, maar na die gelowiges wat weggeraap is. Baie interessant, waar kom ons daar aan? Ons gaan nou vir julle bewys. Wie is hierdie ouderlinge? Het jy al stilgestaan by die boek van openbaring en gewonder, wie is hierdie ouderlinge? 24 ouderlinge, wie is hulle? En hoekom 24? Openbaring 5 vers 9 sê uitdrukkelijk vir ons wie hierdie ouderlinge, hulle sê vir ons wie hulle is, daar staan het, Openbaring 5 vers 9, lees dit saam met my, toe sing hulle een nieuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. Jy kan daarvan gaan lees in Openbaring 5, ek haal net die vers aan, Openbaring 5 vers 9, toe sing hulle een nieuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop. Engele is nie dier gekoop deur Jesus bloed nie. Kom aan, is engele gekoop, kan engele gered word? Nee, want Jesus het nie gesterwe vir engele nie. Dus hoekom geen engel, gevalle of nie gevalle engel, kan gered word nie. Jesus het nie gesterwe vir engele nie. Die Bybel sê die engel is begeerig om daarna in te sien in die boek van Petrus. Hy sê, hulle is begeerig om hierdie ding, hulle verstaan dit nie. Hulle is begeerig om in te sien, maar hulle verstaan dit nie. Hy sê, toe sing hulle, daai hulle is die natuurlijk deel van die 24 ouderlinge, een nieuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en U het ons vir God met U bloed gekoop, hoor wat sê hulle verder, uit elke stam en taal en volk en nasie. Wie is hierdie 24 ouderlinge? Dit spreek van die ekklesia, die kerk, die ware ekklesia, die kerk, die ware gemeente. Interessant, want hy sê, U het ons gekoop met U bloed, en dan sê hy, sê die ouderlinge, uit elke stam, en taal, en volk, en nasie. Ons sing so lied ook. Amen. U is waardig om die boek, ken julle om, te neem. Nou ja, nou dit is wat die ouderlinge sing. Wat sing die ouderlinge? U het ons gekoop. So na wie verwys hier die ouderlinge? Na die, wie is dier gekoop? Ons. Elkeen wie weergebore is, nie engele nie, nie die sewe geeste van God nie,
nie die gerups of ons. En waar sing hulle hierdie lied? In die hemel. Maak het sin. Waar is die ouderlinge? In die hemel. Want daar Johannes praat van die gemeente, dan sê, na hierdie dinge, toe was in die hemel. En toe sê na hierdie 24 ouderlinge. En nou vraag ek die vraag, wie is hierdie 24 ouderlinge? Die 24 ouderlinge verteenwoordig die kerk, wat weggeraap is. As ek sê die kerk, verwijs ek nie na 'n kerk nie, maar na die Ekklesia, die ware kerk, met ander woord die genuine gemeente van Christus, die bruid. Amen. En hulle sing, ek gaan weer eens het noem wat julle kan lees, en hulle sing, hulle maak hulle identiteit aan ons bekend, wie hulle is. U is geslag en het ons vir God gekoop uit elke, met u bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. En het ons konings en priesters vir onze God gemaakt. Wie is konings en priesters vir God gemaakt? Ons. Hy sê die 24 ouderlinge. En ons sal as konings op die aarde heers. Julle moet my terugkram toe kom praat oor die 1000 jaar Vrederijk. Dan sal jy sien hoe awesome dit is. En dan natuurlik Openbaring 1 vers 6. Hoor wat sê Openbaring 1 vers 6. En ons gemaakt, Openbaring 1 vers 6. Mense, volg julle saam met my. Johannes spreek en hy sê, en hy het ons gemaakt, het ons gemaakt konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlijkheid en die kracht tot in alle ewigheid. Amen. Hy praat daar van die kerk, van ons. Johannes praat, hy maak die brief so oop in Openbaring 1, ek gaan net vers om die context vir jou te kry, gaan ek sommer net vir jou lees daar vanaf vers 4. Johannes aan die 7 gemeentes in Asie, genade vir julle en vrede van hom wat is, wat was en wat kom, en van die 7 geeste van God wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getrouwe getuie, die eersgeborene uit die dode, en die overste oor die konings van die aarde aan, hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het, en sy bloed, en ons gemaakt het, konings en priesters, vir sy God en Vader, aan hom die heerlijkheid en die kracht tot in alle ewigheid, amen. So die 24 ouderlinge verteenwoordig die kerk, want hulle, hy sing een nieuwe lied wat sê, hy is geslag en het ons vir ons gekoop met die bloed, uit elke stam en taal en nasie, en ons konings en priesters vir onse God gemaakt, en ons sal as konings oor die aarde heers. Wie gaan heers oor die aarde, as konings en priesters in die 1000 jaar Vrederijk? Die 24 ouderlinge. Wie is die 24 ouderlinge? Wie verteenwoordig hulle? Ons, die kerk, ons is ons. Daar het jy een solide spyker in die muur vir die wegraping voor die verdrukking. Maak het sin? Weer en sê ek, as mense nie glo aan die wegraping of aan die, sommige glo aan die middel van die verdrukking, meeste sal glo in die middel van die verdrukking, of meeste glo voor verdrukking, dan jou tweede groep is jou, die meeste dat glo in die middel van die verdrukking, en by al mens, jy bly my broer in Christus, en jy het goeie redes, die mense wat het sê, het goeie redes ook om hulle so sê, maar dit is bitter min wat het sal sê, op die uiteinde van die verdrukking, die lering maak nie eers sin eintlik nie. En ja. En as ek net oor die wegraping gepraat het, sou julle dit nou gesien het, sou julle alles mooi gesien het. Maar hierdie 24 ouderlinge wat reeds in die hemel is, is mooi uiteenheid gesit. Amen. Dan natuurlijk in Openbaring hoofstuk 4 lees ons van die 4 lewende wesens. En wie is hulle? Hulle is geskape wesens wat deur God geskape is en hulle is in die hemel. Hulle aanbid die Here en dit is hulle wie die 4 ruiters op die 4 perde aankondig in Openbaring 6. So net weer eens die 4 lewende wesens, wie is hulle wat ons sien in Openbaring 4? Is hulle is deur God geskape in die hemel. Hulle aanbid die Here, met ander woorde, hulle is nog steeds they are created. En het is hulle wie die 4 ruiters op die 4 perde aankondig in Openbaring 6. En ons gaan nou afsluit met Openbaring 6. Maar hier is saamgevat, ons is nou deur Openbaring hoofstuk 3 en hoofstuk 4. Is hierdie veel interessant? En hierdie behoort vir julle te bewys dat die wegraping van plaas
voor die verdrukking. Sommige, soos ek sê, mense glo in middel van verdrukking. Jy bly my broer in Christus, ek is lief vir jou en ons, daar niks verander, verstaan jy? Sommige glo aan die einde van die verdrukking, dit maak van glad nie sin nie, maar, okay, maar in die middel, voor verdrukking, nou sal mense sê, ja, maar, wat as ons deur die verdrukking moet gaan? Dan gaan ons, dit vergaan nie my loyaliteit teenoor die Here verander nie. Verstaan jy? En ons kan lank oor die wegraping praat, mense, ek het nie vanmôre tyd net om oor die wegraping alleenlik te praat nie, maar ek kan vir jou lesings op lesings op lesings op lesings kom aanbied, vanuit die Ou Testament uit, oor die wegraping. Amen. Ja, dit was gewees, maar mense, ek dink hierdie is heel duidelik, ek dink dat as iemand met jou stry oor wanneer die wegraping plaat, wie van julle het al ooit hierdie lering so gehoor, so? Nog nooit? Ok, so, maar wie van julle glo in die wegraping? Ok, maar maak hierdie nie, does this not settle the case? Maar, duidelik, is dit nie? Ok, nou gaan ons nou Openbaring hoofstuk 5 toe. Nou kyk, ons is reeds in Openbaring 4, word die kerk nou, the church is being mentioned as the 24 elders, dis dit. Maar van hier af vorentoe, is dit staan hier nou, dan praat ons nou van die tyd van wat verdrukking. Maar dan in hoofstuk 5, kan ons gaan, net om hoofstuk 5 op te som, die lam wie alleen waardig is om die seels oop te maak. Jesus Christus is die lam van God wie alleen waardig is om die seels te breek en die boek oop te maak. Dan sal mense sê, ek wil net gauw iets hier noem, want in Openbaring 6 sal jy lees, die eerste ruiter op die perd is een wit perd, en dan sal iemand sê, maar dit moet Jesus wees, die ruiter op die wit perd is Jesus. Nee, want onthou, Jesus maak die seels self oop, en dit is oordele wat uitgegiet word, wat aangekondig word. So Jesus alleen is waardig, as jy lees in hoofstuk 5, wat die seels oopmaak, so die ruiter op die wit perd verteenwoordig nie Jesus nie, die ruiter op die wit perd verteenwoordig iets heeltemal anderste, maar as jy kom by Openbaring 19, is die ruiter op die wit perd, daar is dit Jesus Christus. Maak het sin? Kom, ek noem net gauw iets vooraf, oor die wederkoms. En weer eens, ek weet, somtijds kan ek bykie aftrek gaan, en ek kan tong in die kies sekere dinge sê, wat seker my aanstoot kan veroorsaak en so, maar ek bedoel nie om aspris aanstoot te veroorsaak en so, maar wat ek daarby probeer sê is dat, sou julle in die toekoms weer my nooi om te kom preek, dan sal ek, en ek, daar's verskeie onderwerpe waaroor ek kom praat, en mens kan ek praat net oor die wegraping en die wederkoms die heel dag, net oor die wegraping die heel dag en die wederkoms. Maar as jy die woord van die Here lees en leer en ken, sal jy sien dat die wederkoms van ons Here Jesus Christus is definitief, dit is so. Maar die wederkoms sal jy sien, en ek wil het half opbreek en sê, sal jy sien, daar is stasies van die wederkoms. Soos byvoorbeeld die volgende. Kom, ek vat net die volgende, dan wys ek vir jou iets, hoe ryk Godse woord is. En dan sê jy vir my, of verstaan, het jy dit al so beleef en so gesien. En dat jy kan verstaan hoe die wederkoms werk. Die wederkoms, sê maar, is in stasies. Het jy dalk die prentjie in jou kop, dat die met die wederkoms kom Jesus net af, en dit is dit, verby? Nee, want jy moet gaan kyk, en jy in my Ou Testament toe gaan. In die Ou Testament uit lees jy in Jesaja 63, sê Jesaja, hy begin so, Jesaja 63 vers 1, sê hy, wie is dit wat daar aankom uit Edom? Wie is dit wat daar aankom uit Bosra? Hy daar uit Edom, agteroor gebuig in die volheid van sy krag. En dan sê hy, dan praat hy verder, dan sê die Here, dan vraag Jesaja, hoekom is u gewaad so rooi? Dan antwoord die Here, dan sal hy sê, ek het die wynpers alleen getrap, daar was niemand om my te help in my dag van grimmigheid nie. Maar hy sê spesifiek, wie is dit wat daar aankom uit Bosra,
uit Edom uit. Luister nou baie mooi. Hier is Israël, hier is Ammon, Moab en Edom. Dis hoe dit vandag bekend as Jordanië. Dis hoe hy lyk. Boos Libanon, hierdie kant is Syrië. Nou sê hy, wie is dit wat daar aankom uit Edom? Nie Megiddo nie, uit Edom met bloedrooi klere. Dan vra Jesaja, wie is dit, hoekom is die gewaad so rooi? Dan sê hy, ek het die wijnpers, dan antwoord die Here, ek het die wijnpers alleen getrap in die dag van my grimmigheid en daar was niemand om my te help nie. Die vraag is, hoekom kom die Here, hoekom sê hy, wie is dit wat daar aankom uit Bosra, uit Edom uit? Dis die Here wat het antwoord, dis die Here wat uit Edom uitkom, die Here Jesus wat uit Edom uitkom. Wat het die Here Jesus in Edom gedoen? Jy sien, dit word nie van mense verduidelik nie. En dit is hoekom baie keer confusion is. Die rede hoekom die Here uit Edom uitkom is, waartoe vlug die volk vir die 3,5 jaar om weg te kruip? Na Edom toe. Om te gaan wegkruip. En dan kom die Here met sy wederkoms en hy begin daar hulle te vertrap. En dan kom hy na die vallei van Megiddo toe. En dan lees jy in Openbaring 19, hoor nou hierna, dan lees jy in Openbaring 19, Jesus het 'n kleed aan wat in bloed geweek is. Het jy dit gelees? Wie se bloed is daai? Is dit Jesus se eie bloed? Nee. Dit is die bloed van wie hy nou net vertrap het in Edom. Sien jy hoe moet jy die, dis hoekom ek sê, om Bybelprofesie te verstaan, moet jy die Ou Testament saam met die Nuwe Testament baie mooi verstaan. Maak dit nou sin? So die wederkoms is in stasies en ek wil as Dion die wegraping by dit insluit. Want die wegraping, daar is niks geheimenis aan dit nie. Daar is geen geheim meer, staan in die woord. Hallo. So, maar dit is wanneer Jesus kom op die wolk, dit sê die woord van die Here vir ons, Handelinge 1 vers 11 ensovoorts, dan is die tweede stasie daarvan, is natuurlik wanneer Jesus kom en sy na Edom toe, om wat daar te doen? Om Israel te verlos uit die magte van die Antichrist, wie hulle vervolg. So maak het sin. En nou sê Jesaja, hoekom is die gewaad so rooi? Dan sê hy, dis omdat ek die wijnpers, met ander woorde die volke vertrap het in my grimmigheid. Nou lees jy in Openbaring 19, Jesus wat op 'n perd kom, met wat sy kleed gedoop is in bloed. Dis nie sy eie bloed nie, dis die bloed van hulle wie hy nou net vertrap het. Dan lees jy van Jesus wat sy voet op die olyfberg sit en oopskeer. So wat sê jy nou is dit nou? Sien jy dat die wederkoms het sta? Ons moet nie dink ons weet alles en eindelijk onszelf simpel maak nie. Want ons allemaal is maar eindelijk, verstaan jy, ons menselijk gesproken nou, kom ons wees oop vir lering. So, kan jy sien die wederkoms, daar is verskillende stasies van die wederkoms, nou hoe dit precies achter mekaar eenvolgend is, is ek nou nie sien, maar die wegraping, Edom, uit Bosra is in Edom, en dan natuurlijk na Megiddo toe. En die vallei van Megiddo gebeur wat? Die Battle of Armageddon. Ons sê dis 'n oorlog, is eintlik nie 'n oorlog nie, dis Jesus wat die nasies verslaan met die woord, die swaard van sy mond, maak hulle dood. Awesome! En as hy praat van die bloed, wat sal vloei, tot by die, ek dink die Engels sê die bridles, die stange van die perd, praat hy van letterlik so 'n rivier van bloed. Nee, gaan kyk na die Grieks, dit spreek van liggame wat so opgestek sal wees in daai dag. Liggame wat so hoog sal wees, dat het tot by die perde se stange sal kom, as jy dit moet meet. Dis hoe die liggame op mekaar gaan lê. En dit is hoekom die Here alreeds vooruit gesê het, ek het 'n maaltyd berei vir die voels, die Bybel noem het die maaltyd van God, Openbaring 19, ek hardloop nou 'n bietjie vooruit, maar ek wil net gou vir julle net 'n prentjie skep, dan sê hy, waar hy die voels van die hemel laat inkom, en daar die mense vreet, hoekom in die liggame gaan len, dink vir jouself, hoe gaan het wees, kyk, daai dag kry een mosie daar in my appetite, want die Here sê, hy gaan die voels van die hemel gaan kom om te vreet, is dit nie awesome nie, maar is ook, kry jouself aan die kant van die Here. Jy sien, omdat Satan weet wat sy toekoms inhou, gaan hy aanhou die boek van Openbaring aanval en het te probeer afbreek. Maar as jy weergebore is
het jy niks om te vrees nie. Amen. Is dit nie kosbaar nie? En dan daarna breek die duisendjarige vrederyk aan. En wat gaan in die duisendjarige vrederyk gebeur? Gaan ons weer plant? Gaan ons weer werk? Gaan daar nasies wees? Jep. Kry my om daaroor te kom bedien. Amen. Sal jylle my kry, as jylle wil. Okay, kom ons gaan terug na hoofdstuk 5 toe. Hoekom het ek dit nou genoem? Omdat ons op die onderwerp van die wegraping was. Omdat ons op die onderwerp van die wegraping was, wou ek net wys dat dit kom onder die banier van die wederkomst, as ek het so kan sê. In stasies. Maak dit sin vir jylle. Die stasies. Vat die skrifte wat ek vergeet. Jesaja 63, vanaf vers 1 tot vers 6. Vat Openbaring 19. Vat waar Jesus, Sagaria 12. Kan gaan jy gaan lees. Ensovoorts. Waar die Olijfberg ook sal skeer. Ensovoorts. So, doen jylle eie onderzoek. Inteendeel, moet nie geloof wat ek sê nie. Asseblief, doen jylle eie onderzoek. Maar om, so ek moes dit gesê het, om net dit te verduidelik oor die wegraping met die ouderlinge in die hemel. Maar, hoofdstuk 5 is dat Jesus Christus wie die lam van God is wie alleen waardig is om die seels te breek en die boek oop te maak. Nie die boek nie, maar die scroll. As my so kan sê, as kies, ek sien as een vraag. Op wat is stok, ek is nou nie die wat is Verander het geweer? Ja. Ja. Met die slag van Armageddon. Ja. Korrek. Openbaring 19. Excuse? Die witroon oordeel is na die duisend jaar vrederyk. Ons kan, ek sal gauw aan die einde, kan ek vraag en antwoorde, maar kan ek gaan na die tyd, so kry julle vraag, en dan na die tyd gaan ek tyd geef vir vraag en sy antwoorde, ok? Is dit reg? Ok, hoofdstuk 5 weer eens. Jesus Christus alleen is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, die scroll te neem, to break the scroll, the seals, en om die seels oop te maak, en dan natuurlijk die eerste seel is die ruiter op die wit perd, waarvan ons lees, en dan die tweede 1 en derde 1 en 4 en dit lees in Openbaring 6. Maar weer nog steeds op hoofdstuk 5, Jesus Christus is die lam van God, maar hy is ook die leeuw uit die stam van Juda. Die eerste keer toe Jesus Christus gekom het, het hy gekom as die lam van God. Onthou julle in Exodus 12, wat gebeur het met die lammiekie, wat sy bloed gevloei het, so dat hy in die deur kusyne moes gesmeer, dan die deurposte, en toe sê die Here, daai aand as ek deur Egipte kom en wanneer ek die bloed sien sal my oordeel oor daar die huis trek en tot op oordeelsdag, wanneer God op oordeelsdag na ons harte kyk en na ons lewens kyk en hy sien die bloed van die lam op die deurkosyne van ons hart en lewens, met ander woorde, dat ons dier gekoop is deur Jesus bloed, dat ons hom aangeneem het, dan sal God sy oordeel oor ons gaan en dit is wat Paasfees vandaan kom. When I see the blood, I will pass over you. Dit is wat Paasfees vandaan kom. Maar, wanneer Jesus terugkom, kom hy nie as a lammiekie nie. Dan kom hy as a leeu. En hy wie die stam van Juda is, wie genoem word die leeu die stam van Juda, kom nie om dan te red nie. Dan kom hy om te oordeel. Jy sien, ons het hierdie prentjie van Jesus, wat die katholieke vir ons geskilder het, met alle respek van hierdie, jy kan nie uitmaak die beeld wat hulle geskilder het, of is dit een manlike figuur, of een vrouwelike figuur, dit is so sag en so al die dinge. Ek wil vir jou sê, Jesus was een timmerman sy seun gewees. Jesus self was een timmerman gewees. Jesus was, ek glo, sterk gewees. Nie hierdie van, met alle respek, so sagte beeld, verstaan nie met alle respek, nee. En, maar wanneer hy terugkom, dan gaan hulle nie praat van, Liewe, liewe Jesus. Nee, dan gaan hulle nie meer lied, dan sit. Jesus stam, liewe die stam van Juda, brul, breek en brul. Amen. Maar dan gaan hy brul, en dan gaan die aarde bewe, en dan gaan verbreek word, alles wat kan gebreek word. En dan kom die Here om te oordeel. Dit gaan vreselik wees. Om te dink, jy sien wanneer hy terugkom, kom hy as die leeu uit die stam van Juda.
Openbaring 5 vers 4 sê, en ek het baie geween, omdat daar niemand waardig gevind is om die boek oop te maak en te lees, of wat daarin te skrywe is nie. Vers 5 sê, toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk, die leeu wat die stam van Juda is, die wortel van Dawid het oorwin om die boek oop te maak en sy seels te breek. Amen! Jesus, die leeu uit die stam van Juda. He is the lamb, but he's also the lion. Dis het, weet jy hoe awesome was ons, wie van julle kruisike, wie van julle se voetjies maak vuisies as jy aan Jesus dink? Wie van julle dink so? Is dit net myne, my voetjies, as ek aan my Jesus dink, dan maak my voetjies so vuis, ek kry so lekker. Ja, ek kry so lekker. Dis so, hoekom, want ek so lief vir die Here. And he walks with me and he talks with me and he tells me I am his own. Van julle is op 'n valse noot. And the joy we share. None other has ever known. And he walks with me. And dis lekker om saam met Jesus te wandel. Om te dink, die een wie my losgekoop het van my sonde, wie die lam van God is, is ook die ene wie my verdedig teen my vijande. Die leeu uit die stam van Juda. En dan kom Amos sê, en dan kom Amos en hy sê, die leeu het gebrul en wie sal nie vrees nie? Die Here het gespreek en wie sal nie profeteer nie? Ek wil vir jou sê, wanneer Jesus terugkom, gaan daar een gebrul op hierdie aarde wees. And everything will be shaken. Die Bybel sê, mense gaan so bang wees, hulle gaan hulle self, konings gaan een spelonke soek om hulle self in te gaan berg, maar die hele aarde sal voor die Here ople, daar sal nergens plek gevind wees waar hulle weg kan kruip nie. Die Here sal met elk een afreken. Amen. Die leeu uit die stam van Juda. Sê net amen. Oh, ek raak so excited. Dis so lekker om die Here te dien. Hoofstuk 6. Kom ons gaan aan in hoofstuk 6. Dan lees ons van die oopmaak van die eerste 6 seels. En met hierdie sessie gaan ek dan nou hierdie gedeelte afsluit. En dan gaan ons nie verder aangaan vir nou nie. Want met openbaring vooral nie. Nie nou nie, want daar alleen nog tot by hoofstuk 22 voor, wanneer gaan ons ophou? Maak het sin. So, hoofstuk 6, die oopmaak van die eerste 6 seels. Dan die gevolg van die oopmaking van die eerste seel lei na die gevolge van die ander seel. Wanneer jy die 6 seels gaan sien van openbaring 6, daar 7 seels, maar wanneer jy die 6 seels sien wat oopgemaak word, dan sal jy lees en gaan sal jy sien dat die oopmaak van die eerste, van, kom ons sê, van 'n seel, lei na die gevolg, die gevolge daarvan is die oopmaak van die volgende seel. Maak dit sin? So een seel word gebreek of oopgemaak, en dan is daar ripple effect wat plaasvind, en omdat daar ripple effect plaasvind, is daar 'n tweede seel wat gebreek word deur die Here Jesus, en daar is 'n ripple effect, en so hulle volg so op mekaar. Julle gaan nou byvoorbeeld dit sien waarna ons verwys. Die eerste seel is die ruiter op die wit perd, waarna ons verwys het. Die ruiter op die wit perd, en hy het 'n boog en 'n kroon op sy hoof. Nou, daar was mense in hierdie tyd wat gesê het, die kroon natuurlik in die Grieks verwys na die corona. En daar is predikers wat het glo, mense wat het glo, wie is ek om te streks, maar net Dion. So, ek sê maar net, dat mense, want die Griekse woord is corona, vir kroon. Dan sal mense sê, maar die coronavirus, so dit moet die ruiter op die wit perd wees. Ek dink dis bietjie, ek dink jy moet konsekwent bly. Ek dink jy moet agter, wat is die regte woord? Nietemin, ek persoonlik glo dit nou nie, maar ek sê maar net, daar is mense wat het glo en dit kan moontlik seker so wees, maar kom ons, ek dink ons is nog nie hier nie. Okay, maak dit sin. Want die 24 ouderlinge is teen hierdie tyd in die hemel. Okay. So die ruiter op die wit perd is die ruiter op die wit perd het 'n boog in sy hand en 'n kroon op sy hoof. En hy gaan uit as oorwinnaar om te oorwin. Dit is vir hierdie rede hoekom waarom
en hoekom baie spekuleer en sê dat hier die ruiter op die wit perd kan moontlik die verskyning en die openbaarmaking van die antichrist wees. En ek wil sê dat ek leen meer na die kant toe om te sê ek stem saam met dit, dat dit kan wees, want hy gaan uit as oorwinnaar en om te oorwin, en jy sal sien, as jy kan kyk na die karaktereigenskappe van die antichrist, gaan hy vir 'n tyd lank oorwin, hy gaan vir 'n tyd lank oorwin, maar net vir 'n tyd lank, en dan gaan die Here vir hom stop en stuit. Die tweede seel wat oopgemaak word, is 'n ruiter met 'n groot swaard op 'n vuurrooi perd. Aan hom is gegee om vrede van die aarde te verwyder en mense het mekaar doodgemaak. Ek dink blaai sommer soen toe in Openbaring 6, dan lees ons net vers 3, dat ek het vir julle iets wys hierso. Hy sê in vers 3, lees saam met my, en toe hy die tweede seel oopgemaak het, hoor ek die tweede lewende wesen sê, kom kyk, en 'n ander perd, 'n vuurrooi het uitgekom, en aan hom wat daarop sit, is dit gegee om vrede van die aarde weg te neem, dat hulle mekaar sou doodmaak, en 'n groot swaard is aan hom gegee. Nou, as jy verder gaan lees, sal jy sien hoeveel mense is doodgemaak. Mense, aan die begin van die verdrukking, sommer so aan die heel begin van die verdrukking, verloor so 2 biljoen mense, 3 biljoen mense hulle lewens op hierdie aarde. Sommer so aan die begin van die verdrukking, biljoen, nie miljoen nie, biljoen, so 2 punt something biljoen mense. Hoe weet ek dit gaan lees Openbaring 6? Dit kom daarop neer, 1 derde van die aarde verloor hulle lewens. Hoeveel mense is daar? Gaan kyk hoeveel mense is daar, is omtrent 8 biljoen skat ek, waar het nou al op is, en dan kyk jy hoeveel is 1 derde daarvan. As hy sê, dit kom op 1 derde af, kan jy ons nou weet hoeveel mense gaan doodgaan. Dis baie! Dit wat jy nou beleef, as en sien as swaar tye, is nie 'n patch teenoor dit wat op pad is nie. Dan natuurlik die derde seel wat oopgemaak word, is 'n ruiter met 'n skaal in sy hand op 'n swart perd. Nou natuurlik kan jy sien hoe hulle op mekaar volg, die gevolge daarvan is. Ek meen die eerste ene, die een wat gaan om te oorwin en te oorwin, wat oorwin en gaan om te oorwin, as hy nou, kom ons sê, dit is die antichrist daai, wat ek vermoed is, dan natuurlijk gaan hy baie mense mislei. En dan is daar, gaan mense begin om mekaar vreeslik dood te maak. Vrede word heeltemal van die aarde verwyder. Jy het nou instansies in plek, soos byvoorbeeld die United Nations, die Verenigde Nasies, wat is hulle doel? Om te probeer vrede handhaaf. Dit is hoekom buitenkant die United Nations gebou staan daar, groot cement slab, wil ek amper sê, waar daar opgeskryf word, 'n stuk uit Jesaja uit, and they will beat their swords with a plowshare, en dit kom op neer, daar sal nie meer oorlog, they will not lift up one a sword against the other. En die United States is so hoogmoedig, ach, die United Nations is so hoogmoedig om te dink dat hulle kan het bewerkstellig. Daai spreek van die Messiaanse Ryk, het spreek van die 1000-jaar vrede Ryk, maar as 'n skrif wat heeltemal uit die context uitgeruk is en voor die Verenigde Nasies se gebou op mekaar geplaas is, that they will not take up the sword and beat, hulle gaan met ander woord, hulle gaan nie oorlog, kom uit Jesaja uit. Dit is 'n skrifgedeelte wat hulle het. Maar as jy die context lees, praat dit van die 1000-jarige vrederyk, en net Jesus bewerkstellig dit, nie die United Nations nie. Inteendeel, die United Nations is 'n hoogs okkultiese organisasie. En ek sal dit vir julle bewys, die rede hoekom hulle gebore is, hoe hulle gebore is, en wat hulle doel uiteindelik is. Maar dit kom daarop neer om weer vir God te wil vervang, saam met al die ander organisaties, die Trilateral Commission, the Bilderbergers, of the Council of 300, die saam met the World Health Organization, the World Economic Forum, the World Bank, the One World, World Government Summit, die Europese Unie, ensovoorts, al hierdie dinge wat gebeur, wat is hulle uiteindelike doel? Dis soos bakstene, verskillende organisaties, en as baie van hulle, Club of Rome is een van hulle. As julle my kry, sal ek oor al hierdie goed wil kom praat, dis wanneer ons oor die geheimenisse praat, maar dan, al hierdie ouwe, dis bakstene wat gevorm is,
om vir God te probeer vervang. En dan sê Jesaja 2, die Here sit in die hemel en lag. Ag, Jesaja 2, Psalm 2, die Here sit in die hemel en lag vir hulle wat probeer hom vervang. Amen. Die Here lag vir hulle. Wie gaan God bestem tot die troon? Wie kan hom daar verwyder? Niemand. So, maar jy kan sien dat wanneer vrede van die aarde heeltemal verwyder word, natuurlik gaan die mense mekaar doodmaak by die honderde duisende miljoene en selfs biljoene, en die gevolge van elke oorlog is natuurlik, as jy gaan kyk, wat is die gevolge van oorlog nou in Oekraïne, onder andere? Hongersnood. En hier sien ons dit gebeur ook in die verdrukking. Ek meen, as mense doodgemaak, elke vorm van voedsel word afgesny ensovoorts, mense gaan dood van die hongerte. Ok, en hier so sien ons dieselfde prentjie in die boek van Openbaring, nou net in die verdrukking, dat die ruiter met die skaal op sy, in sy hand op die swart perd is hongersnood. En ons lees daarvan in vers 6 en 7, hoor wat sê hy, en vers 5 en 6, kom ons lees daar, sorry. Vers 5 en 6. Hy sê, en toe hy die derde seël oopgemaak het, hoor ek die derde lewende wese sê, kom kyk, en ek het gesien, en kyk, daar was 'n swart perd, en hy wat daarop sit, het 'n skaal in sy hand. En ek het 'n stem tussen die vier lewende weses hoor sê, 'n rantsoen koring vir 'n penning, en 'n drie rantsoene gars vir 'n penning, en moenie die olie en die wyn beskadig nie. Met ander woorde, daar gaan 'n geweldige hongersnood op hierdie aarde wees. Die Engels lees hom vir my bietjie mooier, maar waarop het neerkom is, geliefdes, dat, en ek dink die Engels sê dit so, as ek myself nou nie misgis nie, dat it will take a day's wages for just one loaf of bread. Dit sal 'n dag se loon vat vir net een stukkie brood. En hierby wil ek die volgende stelling maak, wanneer ek my profeseerde aktueel, en ek weet nie of ek vandag my gaan uitkom, ek het die profeseer aktuele boodskap voorbereid, wat handel onder andere, dat een van die dinge wat ek en jy moet verstaan, en onthou, hierdie is net skaduwees van dit wat nog op pad is, die elke fiskale beleid, die monetaire geldstelsel, soos wat ons dit ken, gaan platval, finish en klaar. Mense is aktief besig om dit te aspris te doen. Ek kan vir julle bewys hoe dat dit aspris gedoen word en hoe daar in die agtergrond reeds aan 'n alternatiewe currency gewerk word. 'N alternatiewe geldeenheid gewerk word. Maar wat gebeur is wanneer daar oorlog is? Kyk wat gebeur nou byvoorbeeld terwyl ons nou terwyl daar oorlog is. Oekraïne met Rusland. Wat gebeur? Mense kan nie meer uitvoer nie. Mense gaan dood. Petrolpryse gaan deur die dak. Inflasie klim. Met ander woorde, inflasie beteken waarop het neerkom is, inflasie is as gevolg van, daar is baie redes vir inflasie, maar die inflasie gaan styg deur die dak. Die regering, al wat die regering doen is, hulle het hierdie quantitative easing wat hulle van praat, of byvoorbeeld, en Ramaphosa het ook iets gesê van die quantitative easing of die dit kom bail-outs en sovoorts. Alwaar, dit is net fancy terme daai om te sê, ons gaan meer en meer geld print. Jy moet verstaan, geldstelsel soos wat ek en jy dit ken, is 'n hoax. Daar is niks wat die rand, of die dollar, of die euro, of die yen, of die rubble, okay, die rubble nou het oorgegaan na goud toe, hulle het weer teruggerevert. Maar verder, elke ander geldstelsel in die wereld is 'n fiat geldstelsel, fiat geldsysteem. Dit word eenvoudig betekenis, it's being backed by the government's authority. Met ander woorde, alhoekom dit van krag is omdat die regering sê dit het krag. Jou geld wat jy in jou sak dra, is niks anders as geprinte fancy papier nie. Dit is niks. Ons het nie soveel goud in die reservebank nie. Ons is lank al van die standaard af. In 1971 het president Nixon, ek kan die hele geskiedenis nou vir julle vertel, was die geldstelsel gekoppel gewees aan goud.
En maar dit was losgemaakt van goud. En toe begin hulle het geld print, geld print, geld print, geld print, geld print. En ons kan het aanhou, hierdie land van ons print ook geld. Natuurlijk is die reservebank nou daar om kwansuis nou, maar net een sekere, dit is waar je fiskaal en monetaire beleid inkom, net om een sekere hoeveelheid in die economie los te laat. Een sekere hoeveelheid, hoekom, om nie hyperinflatie te veroorzaak nie. Maar wat gebeur? Ons sê alles word duurder. Nee, alles, jou rand verloor sy waarde. Dis werkelijk wat gebeur. Dit word nie duurder nie, jou randwaarde verloor, totaal en al, sy waarde. Met ander woorde, sy koopkracht. En wanneer hyperinflatie plaasvind, en hier praat die Bybel van hyperinflatie, soos die Bybel praat van hyperinflatie, denk ek, dis my plig, as 'n getrouwe dienaar van die Here Jesus, om ook daar oor te praat. Om te sê, dat jou geld, wat jy het, gaan op die ou einde, ek guarantee, dis given, gaan niks beteken nie, niks, niks, dit gaan val. R1000 in 1961, toe ek in Johannesburgse straat rondgeloop het, soos julle vroeger gehoor het, het baie beteken, nee, ok, nou nie heeltemal nie, ek is nie in 1961 gebore nie, maar julle verstaan wat ek probeer sê, maar in 1961, die rand waarop ons gewerk het, die rand, R1000 was die tyd baie, baie geld. Wat is R1000 vandag? Niks. Ek deer jou rij van hier af Pietersburg toe met R1000. Met die tolhekke ensovoorts. Nee? Ek deer jou rij. Dan kyk jy of kom jy daarby. Wat ek vir jou probeer sê daarby is dat die geld het sy waarde verloor. Dit is hoekom onder andere Rusland nou weer teruggeriveerd het na goud toe. Waarvoor ek ook voorstander is, maar dit is my eie persoonlijke opinies, die goud en silver ensovoorts, maar daar is een rede daarvoor. Maar wat die wereld vir ons beplan, is a cashless society, en ek sou dit later, sou ek het nou vir julle mooi uiteenheid gesit het, a kontantlose samenleving, en ek sou vir julle uit ons het Afrikaanse reservebank uitgewys het, wat doen hulle, wat is hulle bezig mee om te doen, en met die federal coin, jou ons geldstelsel gaan heeltemal platval, as gevolg van hyperinflatie. Hier sien ons hyperinflatie wat plaasvind. Soveel so, dat het sal 'n hele dag se loon vat, om een nou enkele broodjie te koop. Een stukkie broodjie te koop. Hier is hyperinflatie. Dit is hyperinflatie. Maak het sin? Of het ek julle nou geboor met finansiële nonsens? Ok, maak het bykie sin? Wat probeer ek vir jou sê? Luister as die geest van die Here met jou praat. Die Here het my begin, ek sê nie die Here praat met jou nie, maar die Here het my begin praat. Jy kan gaan kyk op die 1 januarie van hierdie jaar, dat ek profetiese woord op my Facebook het, ek het geplaas onder andere, een van die dinge skaal af, en kry jouself reg, positioneer jouself. Jy kan maar glo as ek vir jou sê, ek praat nie van siener en niks, asseblief, moet nie met my eers maar dit begin nie. Ek praat van wat die geest van die Here op my hart lê, daar lê baie moeilike tye voor. So, maak maar seker oor wat jy kan doen en wat jy moet doen en sovoorts. Daar lê moeilike tye voor. Julle kan hierdie woord vandag vat as 'n profetiese woord. Daar lê moeilike tye voor. Baie organisaties in Suid-Afrika en baie finansiële instituties in Suid-Afrika gaan oornag sink. Vat dit as 'n profetiese woord, gaan oornag poep sink. En men daar gaan paniek wees soos nog nooit tevore nie. Julle kan dit neerskryf as 'n profetiese woord. Want mense gaan hulle beleggings verloor. En hulle geld verloor. As 'n bank toemaak, wat het met die WSB bank gebeur? Nou so rukkie terug. Nie waar nie? Ek wil nie nou in al die goeders ingaan nie. Maar dit is my belangrik om dit oor te bring. Wat probeer ek vir jou sê? Hyperinflatie veroorsaak dat al hongersnood, is een van die redes hoekom al hongersnood is, en dat jou geld nie meer waarde het nie, kan nie meer koop nie. So, ek weet nie, mense, maak het sin wat ek probeer sê. Ok, maar hier is nou die verdrukking, onthou, ons vertrou die Here kom alles voor die verdrukking, nee? Maar hier is dinge wat op pad is in die verdrukking, en dit gaan baie ernstig en baie lelik wees. Die vierde seel is die ruiter op 'n kloros perd. Die Bybel sê 'n valperd, maar die Grieks is die woord kloros. Dit beteken 'n groenerige kleurvorm, 'n groenerige kleurvorm. En sy naam is die dood en die doodryk volg hom. Aan hulle is mag gegee om 'n vierde van die aarde, om 'n vierde deel van die aarde om dood te maak. So kyk hoe werk hy. Hierdie
opeenvolgen met mekaar. Die eerste een is natuurlijk gloos die verskynning van die antichrist. Die tweede een is vrede word van die aarde verwijder. Mensen maak mekaar dood. Hongersnood en altijd wat lei na hongersnood is natuurlijk die dood. En ons sien, mense gaan dood van hongersnood, en hier sê die woord van die Here vir ons uitdrukkelijk, dis die dood en die doodryk wat hom volg. En alles mag gegee om een vierde deel van die aarde dood te maak, deur die swaard, deur hongersnood, deur pes en deur die wilde dieren van die aarde. Dis die ding wat die woord van die Here vir ons sê. Dis wat kom. Hier is groot. En mensen sal sê, kan nie glo mense so bombastisch om te sê, dat ek sal reg maak met die Here, ek gaan nie nou nie, ek sal reg maak in die verdrukking. In die verdrukking het ek ook nog tyd. Jy is reg, in die verdrukking gaan baie mense tot bekering kom, hoe weet jy het gaan maak? As jy nie nou Jesus gaan aanneem, gaan jy ookie vir Jesus aanneem in die verdrukking nie. Amen, ek denk jy so nie. Ok, dan die vijfde siel, die siele onder die altaar wat gedood is vir die woord van God en hulle getuienis, wat uitroep vir die oordeel. Dan natuurlijk die zesde siel wat oopgemaak word, is een baie groot aardbewing wat hierdie aarde tref. En als gevolg van hierdie aardbewing, jy sal lees by voordeel van hierdie zesde siel, nadat die zesde siel getref is en oopgemaak is, sal ek eerder sê, en die groot aardbewing die aarde getref het, word die son soos 'n harige sak. Wie van julle het al gesien as 'n vulkaan oopbars? Wat is die rede vir die vulkaan? Is ondergrondse aktiwiteite, aardbewings enzovoorts. So as die vulkane, kom ons sê, oopbars, obviously gaan die son verduister word. Maak het vir jou sin? Het is 'n harige sak. Like it, jy kan nie die son mooi sien nie. Die maan word soos bloed, as gevolg van wat? Die stof en die uitval. Dink het wat 'n massive aardbewing gaan dit nie wees nie. Die sterre van die hemel val op die aarde. Ek glo dat hierdie sterre verwys na asteroïdes wat die aarde gaan tref. Asteroïdes wat die aarde gaan tref. Massiewe asteroïdes. Die Bybel beskryf vir ons wat se tipe asteroïdes dit is. Dat op een oomblik, op een tyd, is daar so 'n aardbewing en asteroïdes wat die aarde tref, dat tot die berge word uit hulle plek uit versit en eilande is nie meer nie. Om te dink, 'n hele eiland verdwyn, woep, as gevolg van wat? Aardbewings en die asteroïdes wat die aarde tref. Weet jy hoe dat NASA vir my en vir jou lieg oor byvoorbeeld die Apophis wat op pad is? Hulle sê in die jaar 2029, nou hier is nou net van interessant, 2029 sê hulle, gaan 'n massiewe groot asteroïde verby die aarde kom. En daar is sekere wat is scientists in Afrika, wetenskaplik is, wat sê dat hulle lieg, NASA lieg, dit is baie, baie duidelik, dat hy die aarde gaan tref. Maar NASA sê nou, nee, hy gaan net bo die aarde, gaan hy verby gaan, so ons is veilig. Tot Elon Musk is op die bandwagon om te probeer een wapen ontwerp, soos julle seker al weet, om te probeer die asteroïdes wat die aarde moontlik kan tref, laat ontplof dat het verby die aarde gaan. But God is not gonna allow it. God gaan toelaat dat op 'n tyd, wat ook al dit weghou, ek glo is die hand van die Here, noem het nou magnetisch of wat ook al, die hand van die Here wat so oor die aarde is, gaan die Here op 'n tyd wegvat. En dan tref die asteroïdes hier die aarde met 'n spoed. En dan sê NASA vir ons, hier die Apophis wat op pad is, ek het 'n preek wat ek omtrent meeste van die tyd net oor Apophis gepraat het, wat 2029 sê hulle net voorby die aarde kom. Apophis beteken the God of destruction, dit is the God of chaos, en hy gaan, en kom ons sê, hy tref die aarde, en dit is die asteroïde wat in die groot verdrukking val. Dan kan jy tyd aftel om te sien, as dit in die middel van die verdrukking gebeur, waar gaan die verdrukking min of meer begin? Nie dat ek sê ons koppel datums of iets aan nie, dit is net interessant, nie waar nie. Ok, en die hemele wyk weg, want het is net duister en is donker en so aan. En die berge en eilande is uit hulle plekke versit. Miskien moet ons dit net gauw lees, kom ons lees dit net gauw saam daar. In vers 9, hoor wat sê hy?
En toe hy die vyfde seël oopgemaak het, sien ek onder die altaar die siele van die wat gedood is, terwyl hulle van die woord van God en die getuienis wat hulle gehad het. Maar kom ons kyk net eers na, waar is die sesde seël? Vers 12, excuse, kom ons lees al vanaf vers 12. En ek het gesien toe hy die sesde seël oopgemaak het, en kyk, daar was 'n groot aardbewing, en die son het swart geword soos 'n harige sak, en die maan het geword soos bloed, en die sterre van die hemel het op die aarde geval, soos 'n vye boom wat deur 'n groot wind geskud word, sy navaie laat afval, en die hemel het weggewyk soos 'n boek wat toegerol word, en al die berge, luister bietjie wat sê, en al die berge en eilande is uit hulle plekke versit. Mense, dis massief hierdie, hier is nie speelietjies nie, al die berge en eilande is uit hulle plekke uit versit. En die konings van die aarde en die grootes en die rykes en die owerstes oor duisend en magtiges en al die slawe en al die vrye mense het hulle weggesteek in spilonke in die rotse van die berge en vir die berge en die rotse gesê, val op ons en verberg ons vir ons die aangesig van hom wat op die troon sit en vir die toren van die lam, want groot want die groot dag van sy toren het gekom, en wie kan bestaan? Sien jy wat gaan gebeur? En hier is sommer net so, hallo julle, ons is hier net in die begin van die verdrukking. Ons is nog eers in die helfte nie. Is net so, hallo julle, hier is ons in die begin van die verdrukking. Wil jy weet hoe lyk die prentjie in die helfte, in die middel van die verdrukking? Wil jy weet hoe lyk die prentjie net na by die einde van die verdrukking? Dis nag. Dis nag. Berge is uit hulle plekke uit versit. Daai vers alleen skud my. Dink bietjie vir 'n oomblik. Wie van julle, ek meen, sê maar soos Nieu-Seeland, weg. Hou. Oh. En soos Sint Helena, weg. Australië, weg. Byvoorbeeld. Of kleiner eilande, maak nie saak wat nie. Robben Eiland, weg. Niemand gaan dit mis nie, maar ek bedoel, Robben Eiland. En aan 'n ander eiland wat weg is. Is weg. Dink dit wat se en dit is daarom mense, die krag die impak waarmee die asteroïde hierdie aarde gaan kan tref, kan onmoontlik uit sy wentelbaan uitdruk. Besef julle dit? Hulle sê dat as al die kernwapens en die Bybel beskryf vir ons, ek het 'n hele preek oor kernwapens, as kernwapens gaan begin afgaan, as al die kernwapens nou moet afgeskiet word, atoombomme, die kernwapens, dan het dit die moontlikheid to break the earth's crust en om die aarde heeltemal uit sy wentelbaan uit te sit. En glo dit of nie, Openbaring maak het baie duidelik en ook in die Ou Testament dat kernwapens gaan gebruik word. En hy beskryf ons die kernwapens in detail wat dit doen. Dis hoe awesome vooruit God se woord is. Amen. En dan die sewende seël sien jy in hoofstuk 8. En dan kan jy daai gedeelte gaan lees. En nou kom ek sluit net af met hierdie slide. Hoofstuk 7. Ek gaan vinnig wees. Hier gaan ek net vinnig deur beweeg. In hoofstuk 7 sal jy sien, dit is die verseëldes van die menigte martelare. Tussen hoofstuk tussen die 6 en die 7de seël is hoofstuk 7, amper soos 'n tipe van 'n pauze. En in hierdie tyd van hierdie pauze sien ons byvoorbeeld die 144.000 wat verseëlde diensknegte uit die 12 stamme van Israel is. Hulle ontvang 'n seël of 'n merk op hulle voorhoof. Dan natuurlik wat ook in hierdie tyd van pauze gebeur tussen die 6 en die 7de seël is die 4 engele hou die 4 winde van die aarde vas, die 4 engele hou die oordele terug met ander woorde, so dat die 144.000 eers kan verseël word, en natuurlik hier die 144.000 wat gaan verseël word, tydens die verdrukking wat uit die stam van Israel, die 12 stamme van Israel is, gaan beskerm word tydens die basyn oordele wat op pad is, en hulle kom kragtig tot inkeer en word kragtig deur die Here gebruik, 12 stamme, natuurlijk hulle is uit die 12 stamme van Israel uit. En hierdie 144.000 sal nie doodgemaak word nie, maar hulle sal weggeruk word tot in die hemel in Openbaring 12 vers 5. Hierdie 100, daar sien jy nog 'n wegraping. Daar is nog 'n wegraping. Die 144.000, hulle word woep, weggeruk. Net toe die draak sy bek vir oopmaak om die kind, onthou julle dit, woep, weg is hy. Wat is dit? Wegraping. Om die 144.000 te vat.
Hulle word gesien saam met Jesus in die hemel, soos dat hulle weggeraap is, Openbaring 14 vers 1 tot 5. En dan natuurlik vers 9 en 17 beskryf die martelare groot en menigte uit alle nasies, stamme, volke en tale is by mekaar. Dit is nou die groot martelare wat uit die groot verdrukking uitkom. Hulle staan voor die troon in die hemel en voor, ook voor die 24 ouderlinge. Wat baie interessant is, hulle staan voor die 24 ouderlinge, natuurlijk voor die lamp van God en voor die 24 ouderlinge. Wie is hierdie martelare? Hulle wie uit die verdrukking uitkom. So met ander woorde, they are not the raptured saints. This is a different, is hulle wat in die verdrukking tot bekering kom. Dis hoe kom in die verdrukking, gaan daar een herleving wees, verseker. Maar die ouders gaan gemartel word. Sien julle dit? Wie is hulle, is die vraag wat ek vraag? Natuurlijk Openbaring 7 vers 13 beantwoord ons en daar is dit. Toe het een van die ouderlinge gesprek en vir my gesê, hulle wat bekleed is met die wit kleren, wie is hulle en waar vandaan het hulle gekom? En ek sê vir hom, my Heer, u weet dit. En hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom. En hulle het hulle kleren gewas en hulle kleren wit gemaakt in die bloed van die lam. So dit is die gedeelte wat mense sal sê, maar hierdie, dit is eindelijk die wegraping waarvan die tweede wegraping. Maar nee, hierdie was 144.000, ach excuse toch, die 144.000 was ook weggeruk, maar hierdie ouwens is hulle wie tot bekering gekom het tydens die verdrukking. Maak het sin mense, is julle met my? Verveel ek julle? Ja. Nou lyk het bietjie meer asseblief interessanter. Ok, so hulle kom uit die groot verdruk. Uit wat uit kom hulle? Uit die groot verdrukking. Maar hulle was menigte, volke en tale, wie gewas was in die bloed van die lam. En nou vra die een van die ouderlinge vir Johannes, wie is hierdie? Hoor weer wat sê vers 13, toe het een van die ouderlinge gesprek en vir my gesê, met ander woorde een van die ouderlinge vra nou vir Johannes, hulle wat bekleed is met die wit kleren, wie is hulle? En waar vandaan kom hulle? Waar vandaan het hulle gekom? Vers 14 sê Johannes, antwoord Johannes, en ek sê vir hom, my Heer, u weet dit, en hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom. En hulle het hulle kleren gewas en hulle kleren wit gemaakt met die bloed van die lam. Met ander woorde hulle het Jesus Christus aangeneem as hulle redder en verlosser. Maar wie is hulle? Martelare. Kan jy sien hoe gaan mense doodgemaak word? Menigtes. Hy sê hierdie was so baie, ek kon nie getel het, dis menigtes. Ek kon nie getel het nie. So hy gaan baie tot bekering kom in die verdrukking. Baie. But they will eventually die. Nou is die vraag, wat by my gedagtes opkom, hoe gaan die antichrist weet, wie het Jesus aanvaar en wie het nie? Dis waar die profesie aktuele boodskap in sou gekom het. Dis baie interessant. Amen. En aan daai gedeelte kan julle gaan lees in Joël hoofstuk 2 vers 28 tot 32, waar hy sê dat hy sal sy gees uitstort op sy diensknegte en diensmaagde. En aan Handelinge 2 vers 17 vers 21. Amen. Kom ek sluit af deur om te sê, toe sê een van die ouderlinge vir my, moet nie ween nie. Kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van David het oorwin, om die boek oop te maak en sy sewe seels te breek. En ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die vier lewende wesens en in die middel van die ouderlinge staan daar lam asof hy geslag is. Met sewe horings en sewe oë, wat die sewe geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Amen. Prys die Here. Het hierdie vir julle iets beteken? Mense, ek sien jy hoe ryk is Openbaring. En onthou, hierdie is net 'n oorsig, dis nie eers 'n diepte studie nie. As ons nog 'n diepte studie moet doen, wat denk jy, waar gaan ons uitkom? So